edition. Goeiemôre. Ons vra dat almal inbeweeg van buite af wat nog nie sitplekke het nie asseblief. Goeiemôre, het almal hulle sitplekke. Nog mense wat inkom. Ek dink ek kan ons begin. Geagte oom Henry, ons president, oom Wannie, ons adjunkpresident en oom Benny van Sail, ons hoofbestuurder, jongboere, studente, skoliere, borge en media. Namens die Jongboer van TLU SA wil ons van hierdie geleentheid gebruik maak om vir julle almal hartlik te verwelkom by ons Jongboer Konferensie van 2024. 'n Spesiale dank natuurlik nou aan al ons borge. Sonder julle is hierdie glad moontlik nie. Julle bydraes en toewyding aan die ontwikkeling van ons jongboere is vir ons onskatbare waarde.
En dan wil ek elkeen vra hier by die kongres vandag, gaan maak asseblief 'n draai by die borge. Hierdie ouens reik uit na ons toe. Hulle maak vir ons hierdie moontlik. Van ons kant af, as jou besigheid in daai rigting ingaan, kry net 'n kwotasie by die borge. Ek dink dis die minste wat ons kan terugdoen vir dit wat hulle vir ons doen en uitreik na ons toe. Die media, baie dankie vir die rol in die verspreiding van die inligting oor TLU SA Jongboer geleenthede. Julle speel ook 'n baie belangrike rol in die bevordering van ons inisiatiewe en die bereiking van 'n groter gehoor. Ons waardeer die dekking en aandag wat julle gee aan ons projekte en aan ons gebeure. Mag ons voortgaan om saam te werk, mekaar te ondersteun en te inspireer met een doel voor oë, om die landbougemeenskap te versterk. Ek gaan eers met die borge begin, net in hulle kategorie om almal dankie te sê, en dan sal ons net by die aankondigings kom. Op brons borge het ons vir Weskou en vir Solidariteit helpende hand. Silwer het ons Ubaru, Vleissentraal, FNB, RK Boerdery vir die vleis van vandag, Klipdraai, Karavaanpark, Bloufontein, Predator Park en Braasgras. Goudborge is Intro Lab, PIC, Vitam International, Santam, Agri, Laaveld Agrochem en Pannar. Diamantborge is Agri Skills en NWK. Ons het uitstallers ook hier vandag wat Agrovision is en Plantland wat vir ons hierdie mooi plante op die verhoog ook uitstal. Op die Jongboer kompetisie alleenlik het ons 4 borge, hulle is vandag ook borge hierso, maar vir die Jongboer kompetisie wat ook vandag geloods word, wil ons net baie dankie sê aan hierdie 4 borge wat elke jaar groot borge gee en getroue ondersteuners is aan hierdie kompetisie. Dis Intro Lab, Manitou, Santam en Hatfield Motorgroep. So weer eens, as ons van ons kant af kan vra, as julle besigheid in daai rigting ingaan, ondersteun ons borge, hulle ondersteun ons, en ek dink is die minste wat ons kan doen. Paar aankondigings, die wat nog nie weet nie, badkamers is hier aan my regterkant, julle linkerkant, agter om die muur, net agter die muur. Opskep vanmiddag se ete, gaan ons agterkant onder die afdak hou, daar so waar die tee en die koffie ook bedien was. Dan wil ons vra dat alle selfone op silent gesit word en afgeskakel word. En ja, ek dink ek moet net vir ons eregaste ook welkom sê hierso. Ek wil net almal reg op die naam, ek dink Tammy Breed en Christo van Sakeliga. Dankie vir julle ook om die dag hier by ons te wees. En dan gaan ons net hierdie konferensie reg begin en vir Dominee Tiaan Jordaan van die Kruiskerk by die Atterbury Theater vir ons vra met skriflesing en gebed te open. Goeiemôre boere, dit is 'n groot voorreg. Ek is altyd dankbaar as TLU my vra vir iets, wat ek sal nooit vergeet nie, oom Benny maar vergewe, as ek oom sy naam eintlik gebruik, maar ons het in Lichtenburg was ek predikant, nog jong predikant, en die veld het gebrand en dit was wild, baie boere het alles verloor, en hulle bel my die oggend en hulle het oornag gebeur en die volgende oggend vra hulle nee, ek moet net gou, die boere is by mekaar in 'n saaltjie, wil ek nie net gou iets vir hulle kom sê nie, en ek bel vir hom Benny, ek sê hom Benny, wat sê ek? En hy het dalk 'n boodskap en hy gee so 'n boodskap, maar ek sal nooit die dag vergeet toe ek as opstaan en ek sê ek het 'n boodskap van hom Benny van TLU nie. Dit is asof die manne weer lewe gekry het. So dis 'n eer. Ek gaan vinnig wees want ek weet dis belangrike goeters, maar ek dink hierdie is die belangrikste. So as ou kyk wat is hoop in die Bybel, Ou Testament, Nuwe Testament, dan is dit 'n ongelooflike woord. Die woord beteken 'n baie sterk tou. En dit word in konteks gebruik altyd as daar iets is wat goed is waarvoor gewag word. Iets is waar 'n beter
bestaan waarna uitgesien word. En die woord kan mens, dis half 'n vaste vertroue, is amper geloof. Die woord word gebruik in die Ou Testament. Een van die eerste kere is Noag wat wag vir die water om te sak, en sodat hy weer op droë land kan wees. Dis een van die eerste kere wat ons dit lees, en dan so gaan hy aan die Nuwe Testament, koppel hom meer aan, kyk terug na Jesus en kyk vorentoe na 'n nuwe Jerusalem, 'n mooi bestel. Soos daai idee van, hy het 'n vaste anker, en hy het 'n vaste anker in ons Here Jesus Christus, 'n vaste anker en 'n hoop, 'n bedeling wat beter gaan wees as wat ons nou het. En ek dink julle sal my saamstem, ons kan nie 'n baie slegter bedeling hê as wat dit nou na uitsien nie. Ek self het so 'n bietjie grond, en as ek kyk na die beesprys, as ons kyk na die reëls teen ons en so, dan het ons hoop nodig. Ons het 'n beeld van ietsie groters, iets beters voor ons nodig. En in die Bybelse tyd, daai hoop werk soos in 'n spiraal, wat momentum kry, wat opgaan. So jy ervaar iets, jy ervaar seer, jy ervaar swaar, maar jy sien God in dit, en dit sê vir jou, daar's dalk iets beters op pad. En so ervaar jy dit, en dan uiteindelik kom jy op 'n plek waar jy 'n vaste hoop het, wat onwrikbaar is, en daai woord kan ook vertaal word met 'n onbreekbare sterk tou vir hoop. Maar ek wil vir ons net 'n gedeelte lees, wat hierdie opwaartse spiraal beskryf. 1 Samuel 17 vers 32, nou die konteks daarvan is, Dawid is jonk, hy vat vir sy broers, vat hy kos veld toe, want hulle is besig om oorlog te maak, en hy moet sy opdrag van sy ma is, kom terug en sê hoe dit met jou broers gaan, en terwyl hy daar staan, en kyk vir die twee leermagte wat teenoor mekaar staan, sien hy Goliat, en hy sien hoe vloek Goliat, en daag Goliat vir God uit, en hy sien sy broers doen niks, selfe ouers, maar hy sien sy broers doen niks, en hy sê hy sal beklei. Koning Saul laat hom roep, en hier's die sirkel van hoop, waar Dawid in was. Vers 32, Dawid sê vir Saul, is nou koning Saul, 'n mens moenie moed verloor oor hom nie, is nou Goliat, die dienaar sal gaan en teen hierdie Filistyn veg, maar Saul sê vir Dawid, jy kan nie teen hierdie Filistyn gaan veg nie, jy's nog maar 'n seun, en hy is 'n krygsman van sy jeug af. Toe sê Dawid vir Saul, die dienaar het nog altyd vir sy vader die kleinvee opgepas. Wanneer daar 'n leeu of 'n beer kom en 'n lam uit die trop wegdra, gaan ek uit agter hom aan, slaan hom plat en ruk die lam uit sy bek. As hy opstaan en my aanval, gryp ek hom aan sy kaak, slaan hom plat en maak hom dood. Die dienaar het al 'n leeu, selfs ook 'n beer doodgeslaan. Met hierdie onbesnede Filistyn sal dit gaan soos met een van hulle, omdat hy 'n bespotting maak van die gevegslinies van die lewende God. Die Here wat my gered het uit die klou van die leeu en die klou van die beer, het Dawid gesê, dis hy wat my red uit die hand van hierdie Filistyn. Toe sê Saul vir Dawid, gaan en mag die Here met jou wees. Nou, ek ken nie julle geskiedenis nie. Ek ken bitter min van die gesigte wat na my kyk vandag. Maar ek weet dit, julle het leeu's en beere in julle geskiedenis. En nie net ons geslag nie, as ons kyk na ons vorige geslagte, was daar leeu's en beere. Maar as julle terugkyk, en julle kyk na die oomblikke wat julle leeu's en beere moes aanvat, het dit gevoel soos 'n oormag, het dit gevoel dalk of dit te groot is. Maar die Here het julle daaruit gelei. En dit is hoop, jong boere. Ons het hoop, ons glo nie in hoop nie. Ons het hoop, want ons het 'n geskiedenis wat sê, en ons het nie net 'n geskiedenis oor vir ons voorouers, ons geskiedenis wat ons al beleef het, van tye wat dinge net te groot was. Maar God het ons daardeur gehelp. En daarom, so seker soos die stoel onder jou is, weer die volgende. Ons Here Jesus Christus kom weer. En ons Here Jesus Christus sê, tot dan is hy met ons.
En tot dan, Johannes 10 vers 28 tot 30, gaan ons nie uit sy hand uit geruk word nie. En dis ons een anker. En die ander anker is, ons Here Jesus Christus het gesterf vir ons sondes. En hy het opgestaan. En daarom staan ons nou hier, sit ons nou hier as vrygekoop. Vrygekoopte kinders van ons Here Jesus Christus. En daarom is dit ook waar, wat die 4de strofe van die stem so mooi sê, ons staan voor God teen die hele wêreld vry. Want hy het ons vrygemaak en niemand gaan hy vryheid kan vat van ons af nie. Niemand kan dit vat nie. En mag dit julle hoop wees. Ek weet baie van ons sit hierso en weet nie hoe gaan ons plase behou nie. Baie van ons sit hierso en ons sit met dalk 'n oormag van seer wat ons self nie van kan wegkom nie. Baie van ons het nou hoop nodig, maar ek kom vanoggend na julle toe en ek pleit, kyk op. Kyk na die kruis en sien hoop. Sien hoop, sien 'n God wat in beheer is. En sien 'n God wat jou nie gelos het nie. Hy het vir jou gesterf, hy het jou op jou naam genoem, en hy sê, jy's kostelik en jy's hoog geag. Glo in God, en kom in hierdie sirkel van hoop in, want ons het dit. Dis onbreekbare sterk tou. Kom ons bid saam. Driemaal heilige God, o Heer, ons loof U vir die krag en die majesteit en die glorie. En ons loof U dat U ons dra ten spyte van ons swakhede, ten spyte van ons klein geloof, ten spyte van ons uitsigloosheid baie keer, Here. En ons bid vir krag, ons bid vir seën op hierdie kongres, ons bid vir vrede, vir wysheid en vir insig by die leierskap van TLU Suid-Afrika, Here. Ag, en ons bid vir ons land ook. U sê in die woord, ons moet bid vir die vrede van die stad, want in die vrede van die stad sal ons vrede vind. En ons bid daarvoor, Here. Ons bid vir leiers wat U ken. Ons bid vir mense van die stad, mense van die land wat in hoop kyk. En nie met oë van vlees kyk, maar met geestelike oë kyk, Here, en beter sien. Ons bid met oë van geloof wat terugkyk na ons trotse verlede. En dat ons vorentoe sal kyk en sal bou, sal vashou aan die tou, want ons weet dis veilig, want dis geanker. Dis geanker in die waarheid van die woord, dis geanker in 'n vaste sekerheid dat U weer sal kom. En dat daar 'n bedeling op ons wag wat baie beter is as nou, Here. En daarom bid ons nou, kom tog gou. Ons kan nie wag nie, ons is reg om by U te wees. Maar tot dan, laat ons lig wees, laat ons sout wees, en laat ons die fakkel dra. Ons voorouers het dit gedoen, en help ons, gee ons krag, om ook hierdie fakkel te dra. Ons dank U voor, in Jesus naam. Amen. Baie dankie. Baie dankie, Dominee. Voor ek net hierdie vergeet, ons het 'n kompetisie wat ons gou loods vanoggend. Buffelsfontein het vir ons iets gegee wat ons kan uitgee. So ons wil elke ou hier vra wat vandag hier is op die TLU Jongboer Facebookblad. Hierdie konferensie word live uitgesaai. Gaan like die blad, share hom en comment met 'n hashtag Jongboer Konferensie 2024 en dan sal ons aan die einde van die konferensie 'n wenner trek op Facebook. So as julle, dis al hoekom julle julle fone nou mag uithaal is om daai kompetisie gou te doen. En nou volgende gaan ek vir Benny van Sail, ons hoofbestuurder, vra om vir ons kom vertel hoekom georganiseerde landbou belangrik is. Dankie Benny. Baie dankie voorsitter, dit is 'n wonderlike voorreg om 'n bietjie gedagtes met julle te reël of te deel ten opsigte van hierdie hele saak. Ek wil baie dankie sê vir 'n Dominee Tiaan wat vir ons werklik waar 'n slag realisme tafel toe bring ten opsigte van waaroor gaan dit werklik in die lewe. TLU Suid-Afrika streef dit na en ons sê dit ook in ons grondwet en ons sê dit ook in ons manifest om te gaan kyk hoe kan ons deel wees van juis daardie slagordes van die Here.
En ek dink dit is belangrik, en dit is ons vertrekpunt in hierdie organisasie. Ons sê ons bely onbevange, ons geloof in God drie-enig, soos geopenbaar in sy woord, die Bybel. En ek dink as ons dit vir mekaar sê, dan sluit dit aan by wat ons nou met die opening ook gehoor het. Dit gee vir ons realistiese hoop, toekomsverwagting, en dit is wat ons nastreef. Dit bring meer dat ons almal 'n kultuuropdrag het wat ons hier moet uitleef, en dit dan nou ten voordeel van die toekoms, vir ons nageslag, iets skep, bewaak, bewerk, bou. Nou as ons hierdie goed vir mekaar sê, dan staan ons elkeen iewers binne in hierdie landbouwaardeketting. Baie is boere, maar baie is dalk ook in die waardeketting betrokke, en party van julle gaan dalk daar opeindig. Dit is als deel van landbou, mense wat kos op die tafel vir verbruikers sit. En as ons gaan kyk na die waardeketting, dan praat ons van al die insetverskaffers, ons praat van die primêre boere, ons praat van die verwerkers, die verspreiders, die mense wat finansiering doen, risikobestuur doen, en dan ook die verbruiker. Dis almal die waardeketting, en die twee belangrike daarvan is die boer, maar ook die verbruiker, wat ons almal is, want almal eet kos. En ek dink dit is 'n belangrike punt wat ons nie moet miskyk nie. Nou in hierdie proses is ons in 'n regeringsbestel vandag vasgevang, en ons kan met mekaar daaroor maar eerlik wees, dit is nie gunstig nie, dit skep nie vertroue nie, dit is nie volhoubaar nie, dit is nie in beste belang van hierdie land se inwoners nie, van niemand nie. Want op die oomblik is hulle besig om geleenthede van mense te ontneem, want hulle politieke party het vir hulle belangriker geraak as wat die land se mense is. En dit is ons werklikheid, en almal sien dit raak. En dit is 'n saak wat natuurlik sy eie uitdagings het. Nou as ons gaan kyk na georganiseerde landbou, en ek wil vandag dit vergelyk met 'n baie eenvoudige ding. 'n Skuifsleutel. Ek dink in Afrikaans ken die boere hom beter as 'n shifting spanner. Maar 'n skuifsleutel, shifting spanner. En ek wil graag net vir julle sê, as hy daar in jou stoor se rak lê, dan beteken hy vir jou net mooi niks. Jy moet hom gaan optel, en jy moet hom stel na jou behoefte, om hierdie bout of moer vas of los te draai. In ander woorde, jy moet hom optel. As georganiseerde landbou daar in die stoor se rak lê, gaan hy vir jou niks beteken nie. Jy moet deelneem. Jy moet hom optel. En dan met hierdie sleutel gaan jy en jy gaan kyk of jy hierdie ding wat jy nou vas of los draai uitgesorteer kry. En as jy hom nie kan loskry nie, dis waar georganiseerde landbou jou hand kom sterk maak. Dan sit ons 'n stukkie pyp in. En dan kom jou boerevereniging by, jou boereunie, jou distrikslandbouunie, later jou streek en later nasionaal, elke keer 'n langer pyp, met meer mense wat kan druk, om uiteindelik bitter baie wrinkrag te veroorsaak, om dan juis hierdie moer dan nou losgedraai te kry. Maar steeds moet jy hom voormanivreer, steeds moet jy hom stel, steeds moet jy hom vashou voor, om seker te maak dat hierdie meganisme dan aangewend kan word, tot jou voordeel, om vir jou die verskil te maak wat nodig is. En ek dink dit is belangrik dat ons dit moet besef. Georganiseerde landbou, TLU Suid-Afrika, is nie iemand daar nie. Dis georganiseerde landbou, dit is TLU Suid-Afrika. Die van julle wat die sleutel optel, dis waaroor dit gaan. En dan is jy in 'n posisie, om dan ook daai verskil te gaan maak wat nodig is. TLU Suid-Afrika is gestruktureer met boere, boereverenigings, distrikslandbouunies, ook boereunies. Die struktuur maak nie baie saak nie, streke, dis provinsies, en dan op 'n nasionale vlak. Ons het leierboere reg deur die hele land, en dan het ons ook 'n komiteestelsel waar ons verskillende komitees het, aktuele komitees, waaruit ons boere juis by betrokke is. Ons dink hiervan aan veiligheid, plaaslike regering, omgewingsake, arbeid, eiendomsreg, ekonomiese sake en natuurlik ons jongboerkomitee wat vandag gereël het. Hierdie komitees fokus op daai spesifieke punte wat nodig is om dan seker te maak dat ons die beste kundigheid navors en dan daaroor standpunt inneem as ons 'n knelpunt sien en dan ook 'n riglyn opstel. Hoe moet ons daai spesifieke saak hanteer? Ons uitvoerende komitee gee keer daai goed en dan met daai riglyne lei ons die boere dan deur bepaalde prosesse oor plaasgrafte, die hele kwessie van jou munisipale belastings, jou veiligheidsprobleme, omgewingsake, besoedeling, ons kan aangaan op die ry. En elke lid het die reg om dan ook 'n saak op die tafel te kom neersit, dan juis in belang van dan die boerderygemeenskap
En dit is waar hierdie lekker kollektiewe ding inkom. Ek wil vandag dit duidelik stel, as 'n mens 'n individu is, en jy doen nie goed saam nie, en jy dink jy gaan alleen, elke staatskoerant deur om te kyk wat se bedreiging het nou weer sy kop uitgesteek, jy het elke grondeis, wat se nuwe wetgewing kom, ons kan aangaan op die ry, gaan jy na jou eie veiligheid in daai hele gemeenskap kyk, dan sê ons nee, 'n gemeenskap moet hande vat, en dit is juist waar georganiseerde landbou ter sprake kom, en daar moet ons juist dan ook die kundigheid tafel te bring, daai georganiseerde landboustruktuur, en dit lê in jou hande, as jy die sleutel daar in die stoor los, gaan hy vir jou niks beteken nie, elkeen moet homself optel, en dan kollektief by mekaar kom, en dan vir mekaar sê, hoe vorentoe, ten opsigte van die probleme wat ons in ons distrik het, en so kom jy met beter kundigheid na vore, en dit is ons pleidooi, dat ons moet verstaan, georganiseerde landbou, TLU Suid-Afrika is nie daar iewers nie, dis nie iemand, wat skielik die vermoë het om vir my 'n probleem te kom oplos nie, dit is 'n meganisme waar ons groter wringkrag genereer, om saam dan by die uitkomste kom. En ek dink dit is 'n baie belangrike punt, dat ons vir mekaar dit moet sê, dat ons moet gaan kyk, hoe bou ons die toekoms, op watter waardes, watter beginsels, wat is ons ter wille? Landbou is 'n ekonomiese proses, en as ons gaan kyk na die geskiedenis, dan was ons in 'n situasie vasgevang, en ek sê dit onbevange, en ek sê dit vir hulle in hulle gesig ook, en ek is teleurgestel daarin, dat ander rolspelers in hierdie waardeketting, het 'n bepaalde proses ter wille geraak, wat geen uitkoms gee nie, terwyl TLU SA op 'n stadium die enigste organisasie was, wat opgestaan het vir daai ekonomiese beginsels. Daai beginsels wat gaan maak, van of jy sukses het, en of jy nie sukses het nie. Want sukses in enige besigheid, is om winsgewend te wees, en dit is die beginsels wat jy moet nastreef. As jy nie wins maak nie, gaan die markkragte jou afgooi, soos die markkragte Suid-Afrika na rommelstatus toegevat het nog voor COVID, as gevolg van wat? Die vertroue was nie daar nie. Ek wil vandag by julle pleit, in die lig van hierdie opening van Dominee Tiaan, kom ons hê hoop, kom ons hê entoesiasme, hê passie vir hierdie saak, die wonderlike voorreg om te mag boer, om in die landbouomgewing betrokke te wees. Ek kan nie dink daar is 'n groter stabiliseerder in die hele land, as juis kos op die tafel nie. En dit is julle mense wat dit veroorsaak. Dankie daarvoor, wees trots daarop. Gebruik die meganismes tot jou voordeel. Ryk uit, bou brûe in jou gemeenskap, met al daai rolspelers, wat vir jou kan help, om dan ook julle landbouomgewing sterker te maak. Dis al hierdie maatskappye, hierdie risikobestuurmense, die finansierders, bou brûe met die mediamense. Die mediamense moet vir ons 'n realistiese, eerlike boodskap van hoop uitstraal. En dit doen TLU Suid-Afrika met groot trots, want ons weet, ons staan op vir die waarheid van wat sal landbou laat leef. Want dit is waaroor hierdie storie gaan. As ons met mekaar oor landbou praat, dan gaan dit juist daaroor om te sê, wat gaan landbou laat leef? En dit is die passie wat hierdie leierboere van ons heeltyd uitdra. Dis die boodskap wat ons voorop staan en beklei, om te sê, ons wil kos op die verbruikerstafel sit. En dit beteken dat almal van ons, daai kollektief moet saamwerk, maar dan om die regte redes. En kom ons wees dan nie goed ter wille, wat in die proses eintlik landbou seer maak nie. Kom ons wees dan die ware beginsels, vanuit 'n begronding van ons geloofsoortuiging. Ons gaan bou op dit, en ons gaan sit 'n ekonomiese bestel neer, op elke plaas, met passie, entoesiasme, met 'n toekomsverwagting, want as jy dit verloor, dan gaan die omstandighede jou inhaal, want dan gaan dit jou begin bestuur, en dis waar die kollektief van hande vat, saam in 'n boerevereniging, help dat ons mekaar kan krag gee, kan probleme identifiseer en gesamentlik oplossings kry, en as ons dit nie daar kan doen nie, dan genereer ons dit op boontoe, dat hierdie komitees vir ons bietjie daarin gaan navorsing doen, en met 'n antwoord terugkom, dat ons kollektief as georganiseerde landbou kan sê, so stap ons die pad. Een doel voor oë, om landbou te laat leef, maar om die regte redes. Dis 'n wonderlike voorreg om te kan deel wees van georganiseerde landbou. Dis 'n wonderlike voorreg om op watter wyse ook al in die landbouomgewing betrokke te kan wees. Mens kan dit net met entoesiasme doen. Ek dink dit is 'n wonderlike saak wat elkeen van ons hier vandag moet aangryp en sê, hoe ek vorentoe. Gaan ek negatief wees, dan het jy nie skepende denke nie. Maak jouself positief en bou vir die toekoms. Gaan tel daai sleutel op uit jou stoor se rak. Dis die antwoord, en doen dit om die regte redes, en gaan stel hom, dat hy jou behoefte bevredig, en in daai proses ook jou gemeenskap se behoefte bevredig,
en sodoende Suid-Afrika se landbou stabiliseer, dat landbou sy rol kan speel. Dit is wat georganiseerde landbou jou kan mee help. Gryp dit aan, moenie dit laat verbygaan nie. En dan die laaste woord van my kant, grondvlak, strukture is vir ons die belangrikste. Want is daar waar die goed gebeur, dis daar waar jy veldbrande het, waar jy betreding het, waar jy munisipale probleme het met jou munisipaliteit. Jou grondvlakstruktuur gaan maak hom sterk, want dit gaan maak dat julle gemeenskap sterk is. Ons kan nie grondvlakstrukture hê nie. Dit is die meganisme wat vir jou gaan help om te identifiseer, oplossings te kry, en van daaruit kan jy die hulp van bo, en so maak ons Suid-Afrika se landbou sterk. Gaan bou jou grondvlakstrukture uit, tel almal julle stetel uit die rak uit op. Sterkte vir julle, vir die wonderlike voorreg dat julle in landbou kan deel. Ons mag dit nooit verloor nie. Kom ons doen dit met die grootste passie denkbaar, want 'n ou met passie is reeds by oplossings. Baie dankie. Ek wil graag vir Sean Velmans ook van vore roep, dan sommer dadelik, hulle het gevra om hom sommer dadelik aan die woord stel van Agri Skills, met groot waardering, julle terwyl hy vorentoe stap. Ons het 'n wonderlike kompetisie wat hulle vir ons gaan aankondig, en julle moet mooi luister, gryp dit aan. Dit is net so mooi soos hierdie ander kompetisie, maar hierdie een is nog amper beter. Dit is tot julle voordeel. Ons sê vir hulle baie dankie. Dankie, Sean. Goed. Goeiemôre dames en here, baie dankie vir die platform en die geleentheid om te kan praat. Ek is bewoe tussen die boodskap tussen Dominee Tiaan, baie dankie daarvoor, en die van oom Benny. Net as 'n vinnige inleiding en 'n klein bietjie agtergrond. Gister sit ek saam met een van my vriende wat 'n CA is, en ek vra vir hom 'n bietjie raad oor een van die kliënte wat ons diens, 'n uitdaging rondom BE wat hulle beleef en samehorigheid en al die dinge wat regtig aan ons krap. En ek sê vir hom, ek sien vandag die manne by TLU en ek moet hulle toespreek, maar wat sê ek vir die mense? En hy sê vir my, sterkte. So ek moet vir julle sê, in my jonger dae was toesprake vir my maklik op skool, dit was iets waarin ek deelgeneem het, en toe raak ek bietjie betrokke by die landbou, en miskien identifiseer ek met die boere vandag, maar kom 'n stadium waar die woorde bietjie minder begin raak. En dan moet 'n ou bietjie diep delf en die stof maar weer afskud en gaan grawe vir wat dit is wat ons vir mekaar wil sê. By Agri Skills het ons 'n lese wat sê landbou opleiding met 'n verskil, en op verskeie vlakke is daai stelling, wil ek sê, goed gelaai, want dit is 'n bepaling wat elke ou self maak. En as 'n diensverskaffer weet ons wat dit vir ons beteken in terme van kwaliteit en die diens wat ons lewer en waartoe ons gaan in die toekoms. Ons hou 'n stel geloof van waarde, en ek gaan dit met julle deel. Ek glo dat aan die einde van elke goeie besluit sit 'n mens. Wanneer ons besluite neem en daar's nie 'n mens aan die einde van daai besluit nie, dan moet ons daai besluit daaroor oorweeg. In die landbou het ons dit al baie keer gesien, wanneer ons besluite ten gunste van mense neem, is ons geneig om baie makliker by 'n wen uit te kom. Ons glo ons wil mense skep van waarde wat toevoeg tot die industrie en wat dit kan vorentoe vat en kan saamwerk. Dis is hierdie geleentheid vir ons baie belangrik om te kan begin netwerk en ons kundigheid in die veld beskikbaar te kan stel, maar ook vir julle te vra om met ons hande te vat. Dis 'n uitdagende industrie wanneer jy beide landbou en onderrig probeer volstaan. Al twee lyk anderste en is moeilik op sy eie. Al is ons goed in onderrig se kant, het ons hulp nodig van die praktyk af. Waar dit vir ons baie lekker raak is, ons voer landbou en praktyk uit. Ons het 'n praktiese plaas net so buite Cullinan. Ons het hom gekoop in 2019, ja, glo dit of nie. Moeilike besluite voor COVID, paaiamente en die klas van dinge. En toe 2022 toe koop ons die plaas langsaan ook. Op die plaas is die bedryf dat ons nooi studente plaas toe om voltyds hulle tyd daar kom spandeer. En die gehoor daar agter sal julle 10 jong manne sien, en hulle is 'n groep van 50 wat voltyds op die plaas hulle tyd spandeer en leer van grondvlak af, wat doen 'n man wat, en hoe praat 'n ou? As iemand op die plaas aankom, hoe groet ons haal ons keps af, en ons benader mense met respek. Respek en eer is 'n kwaliteit en 'n waarde wat vir ons altyd belangrik gaan bly, en wat ons altyd gaan huisves en cultivate, ekskuus vir die Engels. Boere, ek wil vir julle sê, ek dink
om tot hier te kom, het julle self bewys, en hier is waarvoor ons druk en dryf in die industrie, en wat ek glo ons baie gaan nodig hê, is mense, manne en vroue, van ruggraat, en nie van wensbinkie nie. Dit gaan beteken dat ons die moeilike besluite moet neem, en ons dit gaan moet deurvoer tot op die einde toe. 'n bietjie agtergrond rondom Agri Skills. Hierdie jaar vier ons 20ste bestaanjaar, met ander woorde, ons is nou 2 dekades in die industrie. Dit het begin destyds uit die stigter se, baie dankie, uit die stigter se motorreis, en soos wat dit gegroei het ons akkreditasies en registrasies begin voltooi, en verder gegroei tot waar ons vandag is op 'n nasionale diploma vlak, wat 'n NQF 5 is. Ek gaan vir julle so 'n klein bietjie agtergrond gee. My oë is baie sleg, as julle my sal verskoon dat ek 'n bietjie nader sal staan en dan sommer die gehoor toespreek van die vloer af. Is dit oukei met almal? Dankie. Dankie. Toets 1. Baie dankie julle. Ekskuus vir die onderbreking, ek waardeer dit. Dit is maar vir my lekker om met die mense te kan sien en in die oog te kan kyk as ons met hulle kan gesels ook. Ons is almal mense en dit bly en sal altyd die ruggraat van landbou wees en van onderrig ook. En dis hoekom dit vir my belangrik is om interaksie te hê. Eenvoudig bied ons landbou diplomas aan op 3 maniere. En dit spreek na verskeie industrie toe. Ons het geneem dat baie jong mense wil die industrie betree, maar hy kom nie van 'n landbou agtergrond af nie. Hy het nie op 'n plaas groot geword nie, sy pa is nie 'n boer nie, sy oom kan hom nie akkommodeer nie. Waar begin ons? En dit is vir ons belangrik dat ons daai belangstelling moet ontleed en ontgin om die impak te kan maak in die industrie. En dis het ons gesê, kom ons kry die kinders op die praktiese plase en ons begin daarso met die basiese beginsels van hoe lê ek my plaas uit, water, onthouringspraktyk, sny van hoewe en die klas van besigheid. Dis het ons nader op die voltydse beginsel. 'n Student spandeer 2 jaar op sy diploma, waarvan sy eerste jaar 'n voltydse praktiese jaar is. Hy versamel so om en by 1200 ure in daardie jaar. Ons akkreditasie lê huidiglik by Agri Skills. En dit vereis dat ons 'n 70-30 persentasie toepassing het tussen teorie en praktyk. Boerdery in my geloof gaan altyd 'n praktyk wees van doen. Dis is doen belangrik. Tegnologie moet nie vergeet te gaan nie, dis belangrik om dit alles in te span, maar iemand moet vroeg opstaan, iemand moet die koffie maak en iemand moet die beskuit eet voordat ons gaan plant. Reg so, nee? Goed. Deeltyds, hier's baie boere vandag wat hier sit wat in die boerdery ingetree het, maar wat graag die papierwerk agter hom wil hê. H2A ouens wys dit vir ons wanneer hulle wil oorgaan. Ons het al 14 jaar trekker gery, maar ek het nie 'n papier wat dit vir my gee nie. Dis het ons 'n klomp ander kursusse ook, soos die van kort kursusse, waar ou 'n 3 of 'n 5 dag kursus kan doen, en hy kan so middel van deur daai metodes 'n geakkrediteerde kwalifikasie bekom met 'n sertifikaat in die hand. Maar vir die ou wat die diploma wil doen wat reeds op die plaas is, kan ons dit deeltyds ook lewer. Ons het 'n aanlyn stelsel. Ons kan dit noem afstandsleer, ons kan dit noem aanlyn, ons kan dit deur die pos noem, soos wat ons altyd geken het. Maar die kort van die lank is, alle metodieke bestaan om die boer te ondersteun. Die tegnologie het al so wonderlik geword, dat ons dit kan doen. Die laaste een is die deeltyds afstandsprogram, wat ons nou verwys as blended. Ek is op 'n varkplaas, maar ek stel belang in skape, hoe nou? Ons het 'n kontaksessie vir 'n week lank op die plaas, elke 6 weke. Hoe ons plaas lyk? Ja, meneere, dis moeilik. Dis klein 50 hektaar en op 50 hektaar begin ons toe nou
Eerste met, as jy inry by die hek, is daar 1500 granaatbome, analises gedoen op grond, granaatbome reageer baie so sitrusbome, so nou kan ons scouting doen, 'n hele klomp praktiese redes hoekom ons al die dinge in plek bring. As jy bietjie verder ry, kry jy die kampus, na die kampus het ons die groentelande, besproeiingseenhede, dan is dit die hoenders, lêhenne, braaikuikens, ons doen so 1200 braaikuikens 'n jaar vir ons eie kombuiste, want ons moet vir die kombuis sorg, en ons moet vir die studente ook wys hoe 'n mark oop te sluit. As 'n klein boer is dit baie moeilik om te kompeteer met 'n markprys wat baie laag is, as jy nie 'n hoë produksiestelsel het nie. In geval maar uit die bus uit en die ekonomie van skaal tel teen jou. Ons doen so 4000 eiers 'n maand, waarvoor ons ook markte het, en al hierdie eenhede bestaan om die studente ondersteun in terme van praktiese blootstelling. Verder daartoe het ons 'n varkeenheid, ons doen so 160 varkies 'n jaar vir die mark, bykinder en polker, jammer. En dan het ons 'n skaapkudde van so 40 dorpers, saam met beeste. Kort kursusse het ek vroeër aangenoem, 3 tot 5 dag kursus, beesbok, skaap, hoender, vark, sowel as planteproduksie, en dan die bestuur of die ry van 'n trekker. Ek het vroeër geraak aan die H2A-programme. Dit is baie waardevol vir 'n ou wat 'n kort bars van inligting nodig het, net om sy geheue te verfris, of wat die industrie betree, of wat papiere nodig het. Jy wil dalk 'n global gap doen, en daar is 1 of 2 papierstukkies uitstaande. Verder daartoe, het ons hierdie ook nou aanlyn geloods. Ons ondersteun die industrie deur middel van leerlingskappe, internskappe, vaardigheidsprogramme en alles van die bogenoemde. En dit is waar julle vennootskap vir ons belangrik is. Wanneer ek met jou kundigheid in die veld werk, verbeter ek die industrie. Wanneer ek vir jou werk kan doen in die industrie, om by jou samehorigheid uit te kom, ondersteun ons mekaar. En daarvoor wil ek vir julle graag uitnooi en sê, as daar enige werk is, of betrokkenheid is waar ons kruisbestuiving kan doen, ons hande is oop, ons harte is oop. Ons wil deel wees van die gemeenskap. Ons doen workplace skills plans en annual training reports vir indiening by die SETA, waarby ons befondsingsmodelle soos die van mandatory en discretionary grants ontsluit. Ons doen dan die plasings van daardie internskappe, wat gewoonlik in hierdie maand aangekondig word. Ons doen sertifisering van die program en die begunstigdes, en daarin sluit ons die waarde van die beursprogramme en alles wat rondom dit gaan. Ek het vroeër genoem, daar is kliënte wat deur middel van ander strukture sekere punte moet bekom in terme van skills development, small, medium enterprise, sowel as enterprise development as sulks. Ons doen daai werk ook. Hoe raak ons betrokke? Dis vir ons eenvoudig. Ons netwerk. Ons word deel van TLU SA lidmaatskap. Ons stel die studente bloot. Ons vat hulle na die boere toe. Ons vat die boere terug na die plaas toe. Ons bring die netwerk in. Ons bring vir PIC in. Hulle maak dit uit. En ons raak betrokke. En so wil ek vir elk van julle uitnodiging gee. Indien jy betrokke wil raak, ons is hier. As ons by jou betrokke kan raak, asseblief, ons spring op daardie geleentheid. Daar agter sit 10 jong mans en 'n dame. Hulle is 'n groep van 50 en in hulle tweede jaar wil hulle graag op jou plaas kom werk. Hulle wil by jou leer. Want jy sit met generasies se kennis wat jy kan oordra aan hulle. En hulle lyk soos die toekoms van landbou. By Agri Skills wil ons leer, ons wil groei en ons wil ontwikkel. Baie dankie vir julle tyd. Jammer vir die onderbreking. Dit was 'n absolute eer om julle toe te spreek. Dankie. Dankie. Ek gaan gou vir julle 'n videoetjie speel. Baie dankie. As children, we play. As children, we play. We dream. Seldom do we think of the impact our dreams may bring. And so we set out, each with a desire to make a difference in this life. We look to those called leaders, a generation nurtured by the wisdom of all those who came before, captains of the agricultural industry. Coming together, opening our doors
To those who hold our futures in their hands, Agri Skills Transfer, where a childhood dream becomes our future security. Ons het ons aanlyn platform laat skryf deur ontwikkelaars in die Nederland. Ons het 'n paar programme deurgegaan. Ons het spesifiek gaan soek na 'n program waarby ons die bouers is. Tipies soos wat jou Microsoft sal werk. Jy behou 'n lisensie, maar ons kan binne die program bou en werk. Die geleentheid daar agter het vir ons bestaan dat ons kan kursusontwikkeling ook doen. Een van die projekte wat ons hierdie jaar aangepak het was om saam met Laveld Agrochem 'n spuitoperateursprogram te ontwikkel en in die mark te kon stel, sodat hulle by hulle samehorigheid en bepintingsstelsel kon uitkom. Ons vra dat ons by jong mense uitkom wat van hierdie geleentheid gebruik wil maak. Daar is 6 kort kursusse beskikbaar in die program. Dat 'n jong boer vir ons 'n opstel sal skryf met die volgende, en ek gaan gou vir julle lees. En na die tyd sal Lurika, ek myself en Rheino kan nie vir ons waai. En dan ons oulike spannetjie studente steek gou op julle hande. Baie dankie manne en dame. Hulle sal almal so 'n papiertjie hê vir die inskrywing. So ek lees vir julle, die kompetisie is Agri Skills Transfer en TLU SA se Jongboer van die jaar beurskompetisie. Die beskrywing Agri Skills Transfer en die TLU SA, wat nou is die Transvaalse land, die talentvolle jongboer van Suid-Afrika, is opgewonde om die Jongboer van die jaar beurskompetisie 2024 aan te kondig. Hierdie kompetisie bied 'n uitsonderlike geleentheid vir jong boere om ons stemme te laat hoor oor die toekoms van boerdery in Suid-Afrika. Die kompetisie bied 6 beurse aan vir aanlyn kort kursusse van Agri Skills Transfer, wat jong boere sal help om hul vaardighede te ontwikkel en hul loopbaan in die landbou, industrie of bedryf te bevorder of te bevorder. Die tema van dit is boer vir die toekoms. Jong boere word genooi om 'n opstel te skryf van +- 400 woorde wat die toekoms van boerdery in Suid-Afrika uitbeeld. Hoe sien jong boere die toekoms van die landboubedryf in ons land en wat is hulle hoop en drome vir die toekoms van boerdery? Hoe kan die landboubedryf bydra tot die ekonomiese, sosiale en omgewingsuitdagings van ons land? Inskrywingsvereistes, die opstel moet in Afrikaans gedryf word, dit moet beperk wees tot 400 woorde. Die inskrywings moet asseblief teen 15 April ontvang word en dit word gestuur per e-pos na Mariet Minnar by sekretarisse@tlu.co.za. Beoordeling en pryse, die inskrywing sal deur 'n paneel van beoordelaars beoordeel word op kreatiwiteit, insig en taalgebruik en die 6 mees indrukwekkende opstelle sal elk 'n beurs ontvang vir 'n aanlyn kort kursus van Agri Skills Transfer. Vir enige navraag of verdere inligting, kontak asseblief vir Mariet Minnar. Ek wil graag van die geleentheid gebruik maak as en hier is bietjie unscripted. Boere. As jy weet van 'n jong boer wat 'n kwalifikasie nodig het, wat klaar die blootstelling het, asseblief laat weet my. Ek sal vandag beskikbaar stel en ek dink ons gaan dalk deur dieselfde roete deur Mariet, dat daar 'n volledige diploma gebeur sal word vir 2025. Die waarde van so 'n beurs is ongeveer R200.000. Dit sluit sy volle kwalifikasie in, verblyf op die plaas, 5 dae 'n week, etes ingesluit en alle praktiese blootstelling. Baie dankie vir die geleentheid, dankie vir die platform. Ek sien uit om saam met dit te kan werk. Baie dankie Sean en aan Agri Skills ook vir dit wat julle doen vir ons jong boere en die opleiding vorentoe. Dis wat die toekoms vir ons inhou. Volgende diamantborg wat ons ook het gou spreekbeurt gee is NWK Johan Besuidenhout wat net van die NWK se kant af 'n paar woorde kom sê. Uit sonkrag groei jy. Uit sonkrag
groei jy lewe. Uit korrels maak jy kos. Vir mens en dier. En mens en dier. Om en om voed jy die lewensblom. NWK, daagliks daar vir jou. Môre almal. Van ons kant af, dankie vir die geleentheid. Dankie om met 'n klomp jong manne te praat. Ja, sou so 40 jaar in die landbou kom, dan was jy so 'n bietjie al deur die meele. Ek dink ons almal sien hoe die omstandighede daar buite lyk. Maar ek dink ons sal weer daardeur kom. Ons was al op daai plek. Ek dink presies 10 jaar terug, net so 'n inleiding. Toe wil ons 'n TV-advertensie en video maak, maar toe het die droogte begin byt. En ek moes op 'n stadium vir die agentskap sê, julle sal moet droë grond inry want dit reën nou. En in 2016 toe kom hy advertensie en die kopie eintlik tot sy reg en dit het gesê, as jy lewe daarvan afhang, tel elke druppel. Vir NWK is dit 'n besondere geleentheid. Ek dink om by Benny aan te sluit. Ons as landboumaatskappy sal altyd deel wees van georganiseerde landbou. En dit hoort so. As die oudste landboumaatskappy is ons trots. Op 4 Mei vanjaar is ons 115 jaar oud. So ons is die oudste landboumaatskappy in Suid-Afrika. Boer vir die toekoms. So daar's gesê ek moet 'n bietjie kyk na tegnologie. Nou julle is die jong manne. Ek en Benny moes van selfone leer en van rekenaars en van Facebook en so kan ons aangaan. So julle het mos met dit groot geword. Ons moes 'n paar jaar terug ook gaan herbesin. En ons het ook foute gemaak en swak beleggings gedoen. Onder andere in Afrika, dat ek dit nou maar sê, spesifiek Zambië. En ons moes 'n paar goed gaan besin en ons het op 'n stadium ook gesê, ons is jou dinamiese vennoot in 'n veranderde besigheidsomgewing. En julle weet dit amper beter as ek, hoe het landbou as sulks oor die jare verander. En ons het 'n paar doelwitte vir ons gestel en ek dink dit sluit van daai doelwitte kan eintlik vir julle ook geld. Ons wil volhoubaar groei en ek dink jy en jou besigheid ook. Ons wil fokus op koste en effektiewe praktyke, ek dink dit is vir julle ook belangrik. Ek dink Benny het dit ook gesê op grondvlak te kommunikeer en aan te sluit by die boerevereniging om effektief met jou belanghebbendes te kommunikeer. Jy het hulle nodig. En ons ander ding was om klantgerig te funksioneer en dan ook 'n dinamiese en 'n veerende leierskap toe te pas en goeie personeel in diens te neem, wat 'n uitdaging bly in die landbou en dan veral op die platteland en dan veral 'n dorp soos Lichtenburg. Christo van Sakeliga en ons veggie stryd en ons sal weer mekaar of die munisipaliteit in die Hooggeregshof sien seker een van die dae. Ons het nou 'n paar goed gaan kyk en dis altyd moet jy nou, ek gaan nou die Engels gebruik, moet jy IT outsource, insource, wat moet ons nou maak? En ons het die wyse besluit geneem en gesê, ons gaan belê in ons eie mense en ons gaan ons eie stelsels nog beter maak. Want baie van hierdie goed koop jy van die rak af, maar hy is nie gepas maak vir jou besigheid nie. So ons het die MWK online toepassing meer as 10 jaar terug geskep. Dis 'n platform waar jy letterlik die besigheid in die palm van jou hand kan bedryf. So ons het baie nuwe toevoegings tot die toepassing van julle wat dalk lede by MWK is, maak gebruik van dit. So ek meen alles op daai stelsel is geïntegreer. Jy kan selfs 'n derde party toestemming gee, soos jou rekenmeester of jou vrou wat jou finansies doen, en sy trek
al die inligting vir jou af en letterlik binne 'n uur en 'n half of minder kan jy die einde van die maand vir jou rekenmeester die state gee oor jou besigheid. Rekeningbestuur, graanbestuur, plaasbestuur, reënvaldatums. Jy kan selfs koop en verkoop van implemente daar adverteer. Al is jy nie ook 'n NWK kliënt nie. So ons het daai toepassing regtig in samewerking met die produsente ontwikkel, want dis een fout wat 'n ou maak. Jy dink in jou kop hoe 'n ding moet werk en julle as produsente en boere op plaasvlak weet hoe moet dit werk. Hoe groot is die rol wat tegnologie in Suid-Afrika speel? Ek dink is enorm. Dit het al hoe meer toegeneem as ons net hier buite vanoggend staan. Kyk ek spesifiek hier na die drones en ons AgTech het MBK het ook besluit dis die pad om te loop. So ons landbouafdeling is baie groot in die sin met veral met die hommeltuie en bespuitings en selfs met die verkoop van die eenhede. Ek dink ons het die agentskap vir Noordwes en dan 'n deel van die Vrystaat. So vir ons is dit belangrik en vir julle ook seker in die toekoms. Ek meen op die uiteinde met hoë insetkostes moet 'n ou presisieboerdery toepas en ek dink dis een van die geleenthede. Ek dink een ding wat soos 'n paal bo water staan, dat ons seker een van die mees voorvarendste boere in die wêreld het. Ek sien nou die Europeërs het almal die snelweë gestop en oor subsidies en goed. Dit is goed wat ons al vir jare sonder mee klaarkom. Dan 'n berig in die Farming Portal in Maart 23 en ek gaan vir julle 'n paar voorhou van die 13 toepassings in landbou wat nou op die agenda is. Outomatisering van plaastake, blokkettings, Internet of Things, julle ken geografiese inligtingstelsels, GIS, kunsmatige intelligensie, ek dink hier kom 'n praatjie nog oor dit, 'n lewingslandbou, landbourobotte, onbemande vliegtuie, ek sal mooi dink voor ek in daai vliegtuig klim, biotechnologie, presisieboerdery, groot data en natuurlik die ander ding, konnektiwiteit. En dan 'n ander ding wat groot is en al hoe meer op die tafel kom in die verbruiker se oë is natuurlik naspeurbaarheid van die produk. Wat is my boodskap of ons boodskap dan en julle as jong boere? Ek dink glo in jouself, glo in jou vermoëns, leef jou passie, amper nou soos Nike se slogan, just do it. En jy gaan langs die pad foute maak. Ons het hulle almal gemaak en verkeerde besluite dalk neem. Maar ek dink dis deel van die lewe. Ek dink vir julle om in die natuur te kan werk is 'n ongelooflike voorreg. Ek dink vir die jong skoolkinders wat ook hier is, ek dink daar is 'n toekoms vir landbou. Mense sal altyd voedsel nodig hê en julle is die ouens wat dit vir ons op die tafel moet sit. So ons sal leer julle dat julle landbou gekies het as 'n passie. Ek dink produsente moet ook in hierdie tyd in staat wees om met ander produsente, verskaffers en die verbruiker te kommunikeer en Benny het ook eintlik 'n belangrike ding gesê en ook met die media en veral landboumedia. Ons wat ook deel is van landbouskrywers, is die doel tog van daai joernaliste om landbou te bevorder en positief oor landbou te skryf. En wees deel van georganiseerde landbou, bly op die voorvoet met tegnologie en dan natuurlik praat met jou landbouadviseur, die man wat die finansiering met jou gedoen het. Ek dink praat vroegtydig nou al reeds met hom en natuurlik ook optimalisering van jou werktuie en jou trekkers om dit ekonomies en reg te gebruik. En dan moet jy ook met daai landboukundige kan 'n pad saamloop dat jy kan regstellend optree. Ek dink my laaste kernboodskap is eintlik vir die seisoen wat nog moet uitloop, sê ek, ons moet verdraagsaamheid aan die dag lê. Ek dink
Ons moet nou mekaar ondersteun. Dis moeilike tye, maar ons sal daardeur kom. Ek wil net dan laastens ook afsluit, julle het elkeen 'n tydskrif ook gekry, die MWK Arena. Dis 'n volle geïntegreerde digitale model. Jy kan nou op jou selfoon gaan net nou. Die voorsitter het gesê jy mag nie nou op jou selfoon wees nie. Dan kan jy www.mwkarena.co.za intik. Jy kan die nuutste artikels daar kry. Ons doen 'n landbou-ekonomiese verslag. So al die inligting is daar en jy kan hom ook selfs aanlyn dan nou inteken dat hy by jou uitkom. Want ons het mos nou eintlik nie meer 'n poskantoor nie. Maar vir ons as MWK is dit 'n voorreg om deel te wees van georganiseerde landbou, deel te wees van 'n dag soos vandag. So vir my en vir ons is die boodskap aan die boere: volhard in dit wat jy doen. Jy doen die regte ding en wees verdraagsaam met mekaar. Baie dankie. Baie dankie oom Johan en dankie vir NWK se borg en betrokkenheid by georganiseerde landbou. Okay, volgende het ons nou ons eerste spreker aan die woord, Irmarie Taljaard van PICRSA Suid-Afrika, wat oor seleksie tegnologie vir die toekoms. So Irmarie Taljaard is passievol en gedrewe oor die landbousektor en wy haarself toe om die bedryf te ondersteun met 'n wetenskaplike aanslag. Sy het haar BSc veekunde graad in 2016 voltooi by die Universiteit van Pretoria en in 2019 het sy haar meesters Agri in dierevoeding ontvang. In April 2017 het sy haar landbouloopbaan in die varkindustrie afgeskop by die Gene Transfer Center van PICRSA Suid-Afrika. Later in 2017 het sy die rol as assistentbestuurder beklee by PICRSA se Beer Nucleusplaas in Magaliesburg, terwyl sy ook haar meestersproewe afgelê het. Nadat sy haar meesters in die optimale lysine-energieverhouding, vergunstige spier tot vet verhouding in die moderne varkgenotipes voltooi het, het sy die rol as voedingkundige by PICRSA Suid-Afrika se teelplase oorgeneem. In 2020 het haar rol verder uitgebrei na die van die genetiese dienste met die fokus op genetiese bevordering by PICRSA Suid-Afrika en die varkindustrie. Irmarie studeer tans ook deeltyds aan haar MBA wat tentatief in Julie 2024 voltooi sal wees. Haar navorsing fokus op die rol van risikobestuur en die effek daarvan op familiebesigheid volhoubaarheid. Haar gevalle studie fokus op familieboerderybesighede in die Suid-Afrikaanse varkindustrie. Wanneer Irmarie nie studeer of werk nie, hou sy daarvan om tyd saam met haar verloofde, wat ook 'n vark- en beesboer is, haar perde, haar honde en haar katte spandeer. Sy geniet ook rooiwyn en die seisonale jagtrippies. Irmarie, dankie. Okay, hallo julle. As julle nie omgee nie, gaan ek ook hier onder staan. Ek is nie iemand wat sommer stil staan en praat nie. So na my baie lang biografie wat Clemens vir julle gelees het, sal julle hoor ek kom eintlik oorspronklik uit 'n voedingagtergrond uit. Maar vandag dra ek my genetika caps, dis waar ek die meeste passievol is. En ja, dit maak my baie opgewonde om soveel jong gesigte in die gehoor te sien na agter. Dit beteken daar is nog jong boere wat in die opkomende paar jare gaan inskryf vir die jongboer kompetisie. So ek dink die toekoms van landbou in Suid-Afrika is wel daar's 'n baie blink toekoms daarvoor as ons dit so kan stel. So vandag gaan ek praat oor seleksie tegnologie vir die toekoms en ek gaan voorbeelde gebruik uit die varkindustrie uit. So Johan het nou net vir ons baie mooi voorbeelde genoem en die helfte van my praatjie vir my gedoen en ek is baie bly daaroor want ek ken nie al die tegnologie en al die industrieë nie. Maar ek sal graag vir julle 'n paar voorbeelde wil wys uit die varkindustrie uit. Maar voor ek begin het ek so 'n paar Engelse quotes in my Afrikaanse praatjie. Dit was 'n redelike uitdaging om aan Afrikaanse woorde vir hierdie te dink.
Maar die eerste een is creativity is thinking up new things. Innovation is doing new things. So reg in my praatjie vandag gaan ek vir julle 'n paar voorbeelde van tegnologie wat baie innoverend is na verwys en ek gaan vir julle wys hoe 'n genetiese maatskappy hierdie tegnologie gebruik om die beste varke vir hul produsente te selekteer vir doeltreffendheid en winsgewendheid vorentoe. En miskien sal julle nou vandag bietjie julle gedagtes laat gaan oor die tipe tegnologie wat daar buite is, wat julle op julle eie produksiestelsels of landbousektors kan gaan toepas. Die volgende quote wat ek met julle wil deel is: Innovation is the ability to see change as an opportunity and not a threat. Ons staan in 'n tyd waar baie van ons jong boere geneig is om wil terug te val oor hoe hulle ouers of oupas en oumas en vorige generasies dit gedoen het. En daai generasies het met groot sukses baie goeie resultate behaal, maar ons sit met ander uitdagings vandag wat vereis van jong boere om meer innoverend te wees en dit so klein bietjie anders te doen. So moenie bang wees vir innoverend en tegnologiese ontwikkeling nie. As jy een van die boere is wat eers hierdie presisie tegnologie en innoverende tegnologie op jou plaas toepas, is jy by verre 'n paar ligjare voor die volgende boer wat produksiesyfers gaan aanbetref. Alright, so ons het nou al 'n paar keer die term tegnologie vandag gebruik en tegnologie is 'n hulpbron. Ons kyk baie keer na water en ander grondstowwe as hulpbronne, maar tegnologie in die landboubedryf is 'n baie groot hulpbron vandag. En ons as genetiese maatskappy gebruik tegnologie verskriklik baie om vir eienskappe vir doeltreffendheid, volhoubaarheid en winsgewendheid te selekteer in diere. En dit is nie net so in 'n genetiese maatskappy of 'n varkgenetiese maatskappy nie, dit is so in enige landbousektor waar doeltreffendheid die hoof teikenpunt is. So ek het nou vinnig genoem die 3 fokuspunte in enige boerdery. Elke een van julle wat hier sit en in 'n boerdery betrokke is nie 'n boer nie. Jy's 'n entrepreneur, jy's 'n besigheidsman en jy moet so dink ook. Jy kan nie net boer nie, jy moet besigheidsbesluite neem. So dit sit 'n baie groot las op elkeen se skouer om elke dag aan nuwe idees te dink om winsgewend te bly vir die volgende uitdaging waarmee hulle gekonfronteer word. So volhoubaarheid is een, doeltreffendheid is natuurlik 'n baie groot een wat ek nou al 'n paar keer genoem het en dit alles ry tot winsgewendheid. En soos julle kon sien, ons hierdie baie snaakse kreature wat hier buite op display is. So doen julle self 'n guns en gaan gesels met die mense oor die tipe tegnologie wat in drones of die Afrikaanse term hommeltuie gebruik word. Ek gaan nie daaroor uitbrei nie, dis nie my spesialistveld nie, maar ek wil vir julle wys dat daar in elke sektor is daar tegnologie wat help om die produsent beter te laat boer. Dan is daar algemene een in die vee-industrie. Meeste van julle ken al hierdie is elektroniese tags of oorsensors. Ons gebruik dit self in die varkindustrie. Hulle kan vir verskeie eienskappe gebruik word. Daar is baie ander tegnologie wat ook gebruik word in die voedingsindustrie wat nou nie vandag my onderwerp is nie. Goed soos outomatiese voerstelsels wat die las van die boer afhaal om nie elke dier individueel te moet gaan voer nie. So ontwikkel die tegnologie om die boer se hande los te maak van fisies net boer om actually sy besigheid te bestuur. Net 'n interessante een wat ek actually met julle wou deel. Hierdie was 'n paar jaar terug by Nampo, ek dink is so 'n jaar of 2 terug. En dit was my baie interessant. Dit is 'n spesifieke maatskappy wat hierdie navorsing ontwikkel het oor 'n bees se snoet wat soos 'n vingerafdruk is. En hulle gebruik die bees se snoet en kamerastelsels wat die bees se snoet monitor om agter te kom lank voor die dier actually simptome wys wanneer die dier besig is om siek te word. En ek dink dit is verskriklik interessant. Dit spaar daai boer soveel tyd en hy gaan teen daai siek dier vroeër kan optel en homself 'n paar rand spaar op 'n behandelingssiklus. So dit was my baie interessant net om vir julle 'n paar prentjies te wys. Ek's nie 'n kenner op die veld nie, maar dit is my verskriklik interessant gewees. So nou na voorbeelde in die varkindustrie. So ek gaan met julle 'n oefening doen vandag, want julle almal kom nie uit die varkindustrie uit nie. Ek gaan terme gebruik wat dalk verskriklik vreemd is. So ek gaan dit vir julle afbreek in sarsies sodat julle kan vandag hier uitstap en bietjie gaan anders dink oor julle praktyk waaruit julle kom. Julle tipe boerdery, julle tipe sektor, sodat julle kan gaan dink, waar kan jy innoverend wees? Waar kan jy tegnologie in jou boerdery inbring soos wat julle die voorbeelde vandag uit PIC uitsien. Alright. So
in PIC, wat staan vir Pig Improvement Company, vir die wat nou nog nie weet nie, ons is 'n varktelingsmaatskappy en ons selekteer vir verskeidenheidseienskappe om vir die produsent 'n doeltreffende vark te teel. Ons praat altyd van the perfect pig. Ons streef daarna, ons sal dit teen nooit haal nie, omdat die industrie konstant verander. Ons elke keer ander uitdagings, ander vorms van druk wat op 'n industrie geplaas word, soos byvoorbeeld dierewelsyn wat deesdae 'n baie groot onderwerp in die industrie is. Dit verander die manier hoe genetiese maatskappye na doelwitte kyk. So julle sal nou sien, hier is 'n helse klomp doelwitte of eienskappe waarna ons selekteer in varke. Dit is definitief nie almal nie. Maar julle sal sien, daar's 'n groot gedeelte, is hier pointer op die ding. Ja, daarso. Julle sal sien 'n groot gedeelte is gedryf vir ekonomiese sukses. Want die produsent moet winsgewend bly in moeilike omstandighede. En dan het ons social outcomes, so enige iets soos dierewelsyn, dit is, soos ek reeds genoem het, is 'n baie groot impak op die seleksieprogram wat die genetiese maatskappye vandag toepas. En soos genetiese maatskappye aanhou selekteer vir sommige eienskappe en verskillende tegnologieë toepas, is daar natuurlik teoretiese voorspelling wat ons kan doen van waartoe die diere sal gaan. So ek gaan een groot een vir julle uitwys en is pigs weaned per sow per year, so varkies gespeen per sog per jaar. Huidiglik het ons produsente in die wêreld wat hier om en by 34 varkies per sog per jaar kan speen. En as ons teoreties kyk na die syfers en die vooruitskattings wat ons kan doen, voorspel ons om in 2033 by 47 varkies per sog per jaar uit te kom. Maar dit is alles goed en wel as ons kan aanhou selekteer teen die pas wat ons nog die hele tyd geselekteer het, sonder dat ons ander druk van ander industrieë afkry oor hoe ons moet selekteer. So huidiglik is die nuutste neiging, nie net in die varkindustrie nie, maar reg deur die bank, is volhoubaarheid. Okay? En robuustheid van varke, want die dierewelsyn is baie swaar op hoe boerderye varke actually boer. So as ons gaan kyk na ons teelprogram wat ons huidig volg, gaan ons nou ander eienskappe in ag moet begin neem, soos byvoorbeeld bene van die varke vir langlewendheid van die sog. Haar bene moenie ingee na sy 2 of 3 pariteite gedoen het nie. Sy moet 'n leeftyd kan bring in die kudde en sy moet kan produseer. So hierdie verander die manier hoe ons seleksie samestelling doen. So ons gaan 10-1 nie in 2033 op 47 varkies staan nie, omdat ons op ander eienskappe nou moet begin klem lê. Alright. En daar is verskillende tegnologieë wat ons toepas op die genetiese kant, soos genoomontblooting, waar ons basies kyk waar al die basispare in die vark se genoom lê. Varke is een van die eerste spesies wat se volle genoom gesequence was, so basies die basisparing bepaling. En ek gaan nie oor dit uitbrei vandag nie, want dit is baie ingewikkeld, maar ek gaan graag vir julle wys hoe ons hierdie gekombineer met ander alledaagse tegnologie gebruik om die beste diere te teel. So, as ons gaan kyk, ek gaan die genetika gedeelte skiep, maar diereteling en genetika fokus daarop om 'n permanente verskil aan die veeproduksie doeltreffendheid te maak. Tegnologiese ontwikkeling is by verre die grootste fondasie vir die vooruitgang wat ons in enige diereras en self in plantteeling sien, is tegnologie. Dit maak dit vir ons as genetiese maatskappy, maak nie saak in watter landbousektor ons is nie, soveel makliker en soveel meer effektief om akkuraat die beste volgende generasie te selekteer. En soos ek voorheen vir julle genoem het, ons het 'n groot verskeidenheid eienskappe waarvoor ons selekteer en dit verander konstant van 1 jaar na die volgende. Dis 'n baie dinamiese ding. Julle sal sien in die verlede was dit baie maklik. Die produsent het gekyk na die vark wat die vinnigste groei, so hy moet die swaarste vark op 'n sekere tydperk wees, hy moet nie te vet wees nie en dit moet die sog wees wat die meeste kleintjies gegee het. Maklik. Dis baie fenotipiese eienskappe, dis goed wat jy fisies kan sien. Maar dit werk nie noodwendig altyd sodat jy goed maklik kan meet nie. Daar is eienskappe wat meer ingewikkeld is om te meet, byvoorbeeld voeromset. Voeromset is nie 'n oorerflike eienskap nie, want dit is 'n samestelling van eienskappe. Dit is 'n kombinasie van voerinname en groei. So ons gebruik tegnologie om ons te help om hierdie besluitnemings te maak. So julle kan nou sien, so oor die jare, elke keer soos die mark ontwikkel, die verbruiker se behoefte op die produk wat op die ou end op die rak is, begin verander. So moet ons die dier verander wat die boer gebruik om die kliënt se behoeftes te voldoen. Okay.
So, seleksie, tegnologie en data gaan hand aan hand. Ons het nou die woord big data gehoor, dis verskriklik belangrik. En ons hou daarvan om 'n term te gebruik, you cannot improve what you do not measure. Jy kan nie 'n eienskap verbeter as jy nie weet wat die eienskap gemeet het nie. Jy kan nie sê jou vark speen 16 kleintjies per sog as jy nie dit fisies gaan tel het nie. Data is 'n baie belangrike inligtingsbron om seleksie vorentoe te dryf en is 'n belangrike inligtingsbron vir die ontwikkeling van kunsmatige intelligensie. En ek gaan nou vir julle verder daaroor vertel. So, dit bring my na die oefening wat ons vandag gaan doen. So, ek gaan vir julle 'n paar voorbeelde wys hoekom data vir ons belangrik is. So, hierdie is 'n baie gekompliseerde slide en ek gaan hom vir julle so eenvoudig as moontlik maak sodat julle die res van die presentation kan geniet. So, as julle hierso kyk, hierdie is 'n gewone bell curve. Ek glo julle almal is bekend met die term van 'n bell curve en ons gaan vir byvoorbeeld vandag gaan ons die eienskap lengte, so hoe lank die gehoor is. Dit is die eienskap waarna ons kyk en as jy gaan kyk, daar's gewoonlik variasie. Daar's verskillende lengtes van al die individue vandag wat in die gehoor is wat op die bell curve uitgebeeld word. Okay? Daar's kort mense en daar's lang mense en daar's 'n gemiddelde hoeveelheid mense in die groep. Wanneer dit kom by genetiese seleksie, praat ons van delta G. Dit beteken genetic gain. Julle hoef dit definitief nie te onthou na vandag nie. Maar om daai delta G, die vordering wat ons maak, te doen, moet ons uitskieters kry op die punt van 'n bell curve om die populasie na daai kurwe toe te kan forceer of te kan skuif deur middel van seleksie. So daar is 4 faktore waarna ons kyk. Die eerste een is selection intensity wat basies populasie grootte is. Ons kort 'n groot populasie hiervoor. Die ander eienskap is variasie. So ons kort 'n verskeidenheid van variasie van 'n eienskap. So ons kort klomp verskillende lengtes vir ons as produsent om te weet hierdie een. Ons wil hierdie eienskap, die kudde na hierdie eienskap toe dryf. Dan het ons generasie-interval. 'n Sog is 3 maande, 3 weke, 3 dae dragtig. Ons gaan dit nie verander nie. Maar ons kan dit doen deur middel van vervangingstempo. Die nuutste generasie vinniger inbring. Sy moet nie te lank in die kudde bly nie. En die laaste een, selection accuracy. Dit gaan oor akkurate data. So ek gaan julle nou almal vra om op te staan, asseblief. Alright, so as ek nou kyk na my populasie hier voor my, okay, dit gaan 'n redelike uitdaging wees, want as julle almal so vinnig oor die vertrek kyk, lyk almal omtrent dieselfde lengte, want daar's baie van julle. Alright, so eerstens, om vir julle populasie grootte te verduidelik. As ek gaan en ek moet nou my langste persoon in die vertrek gaan selekteer en ek stap na hierdie groepie toe. Hier's my groepie. Het ek die langste persoon in die vertrek akkuraat geselekteer hierso? Nee. As ek kyk na die hele vertrek, het ek baie meer verskeidenheid, ek het baie meer variasie van die eienskap waarna ek soek en ek sien actually baie langer mense as die 3 dames, die 4 dames hier voor wat ek oorspronklik geselekteer het. Okay, so dis ons eerste eienskap is populasiegrootte. Variasie, as julle so vinnig rondom kyk, julle sien kort mense en julle sien lang mense, né? En dan sien julle 'n gemiddelde lengte in die gehoor wat die 10 teen die gemiddeld sal wees. Dan het ons ek kan niks aan julle generation interval doen nie, dit is wat dit is. Maar dan wil ek selection accuracy, wat julle daar op die skerm gesien het, akkuraatheid van data. So as ek so vinnig vir Clemens vra om vir my net 'n oogie te gooi, ek soek die 2 langste individue in die vertrek. En die ou met die baard. Okay, sal die 2 langste individue wat geïdentifiseer word, dat julle hande vir my opsteek dat almal kan sien. Okay, almal, hierdie is individu A en individu B. Hulle is ons langste individue in die vertrek. Neem kennis asseblief. Ek gaan nog 'n paar keer na hulle verwys. Wat is julle name? Stefan? Christof. Aangename kennis. Julle kan weer sit. Soos julle gesien het, ek het nou letterlik net met my oog en met Clemens se oog staat gemaak op wie die langste individu in die vertrek is. Ons weet nog nie of dit 100% akkuraat is nie, want ons het nie almal van julle teen 'n maatstaf laat gaan staan dat ek julle elkeen tot op die millimeter kan afmeet nie. En dieselfde gebeur in 'n groot varkpopulasie. Reg oor die wêreld het PIC verskriklik baie varke wat data tot 'n stelsel bydra. En ons praat van ons GeneX Breed program. Dit is in eenvoudige terme ons genetiese kruisdelingsprogram. So ons meet data van diere wat geteel word uit ons beerstasie uit.
Daai data kom terug in die stelsel in en ons kan bepaal watse families in ons stelsel is actually families wat daai eienskap dra. En ons kan seker maak indien beer A of B nog in die beerstasie sou staan, verdien hy sy plekkie daar. Maar dit is nie so maklik om net fenotipies te kyk nie. In die verlede het oupa se oupa net gou vinnig gekyk, dit is my beste beer, my beste sog wat ek kan fisies sien, fenotipies sien. Ek het hulle gekruis en daar gat ek. Hy het geen waarborg gehad dat daai diere eintlik die eienskap dra nie. Dit kon dalk net omgewing wees. Okay. So, toe kom al hierdie slim mense en hulle ontwikkel slim tegnologie en slim boerdery en al hierdie ander tegnologiestelsels wat ons vandag het en hulle maak die wêreld vir ons soveel makliker om vir doeltreffende eienskappe te selekteer. Okay, so net om gou vinnig vir julle op hierdie prentjie te wys, ons het nou ons twee langste individue geïdentifiseer. Ons het vir Christof en Stefan. Ek het nie hulle langs mekaar gehou nie, so ek weet nie wie die beste beer en die tweede beste beer nie, maar vir argumentsentafel ons sal sê Christof, jy was nommer 1 en Stefan, jy is nommer 2. Okay, dit is hoe ons nou sommer vinnig fenotipies besluit het wie is die beste beer. Maar ons gaan nou later sien. Alright. So daar staan Christof en daar staan Stefan. Julle moet nou hierdie onthou vir vorentoe. Nou, soos ek gesê het, ons het baie genetiese tegnologie wat ons gebruik om ons ook te help met data vasvang en so, maar fenotipies, as ek en Clemens nou moes gaan en elkeen van julle in 'n ry laat staan en julle 1 vir 1 meet, het julle eers môre huis toe gegaan. Nou, dis baie tydsaam. En eventually sou ek en Clemens moeg geraak het en ons sou begin subjektiewe data kry want Clemens sou net so met die oog skat. Hy sou nie fisies almal gemeet het nie. So as ons gaan kyk na hoe die tegnologie ontwikkel het, julle almal ken nou al die term kunsmatige intelligensie. En ons sal later weer 'n lekker presentation daaroor hoor, maar kunsmatige intelligensie is basies die studie en ontwikkeling van en toepassing van rekenaartegnieke met die doel om masjiene of rekenaars te leer hoe om groot volumes data te interpreteer en analiseer om vir jou 'n akkurate antwoord te gee. Alright, so die mees algemeenste vorm waarna ons vandag gaan kyk is kameras. Ons almal ken 'n kamera, almal se foon het 'n kamera, maar 'n kamera is 'n baie goeie stelsel wat geleer kan word vir seleksie van enige dier, nie net in die varkindustrie nie. So die eerste een wat ek vir julle graag wil wys, is ons praat van digitale fenotipering en in die varkindustrie soos ek genoem het is robuustheid van varke 'n baie belangrike eienskap. Robuustheid beteken goed soos bene, langlewendheid van die diere. Hulle moenie net vir alles siek word en dit moet 'n sterk geharde dier wees. En dan natuurlik ook die volhoubaarheidseienskappe. So ons soek 'n doeltreffende dier. Elke boer wat hier sit en met vee werk, wil graag so min as moontlik voer insit en soveel as moontlik vleis uitkry. Né? Dit werk eintlik so met alles in die lewe, so min as moontlik insit en soveel as moontlik terugkry. So vir ons in PIC, hierdie is een van die eerste tegnologiese stelsels wat geïmplementeer was. En wat gebeur het, hulle het kamerastelsel en rekenaarstelsels met algoritmes ontwikkel. En dit is nie so maklik soos sit 'n hange kamera in die hok en hy neem die hele tyd net videoetjies nie. Hy moet leer om video's te analiseer. So wat nou basies gebeur, die kamera hou aan leer, dit is 'n sitposisie, dis 'n staanposisie, dis 'n lê-posisie, sodat hy verskillende posisies van die vark beter kan interpreteer en vir jou beter terugvoer kan gee. Nou hierdie spesifieke tegnologie is, ons kyk na mobiliteitspunte op die varke. So julle sal nou sien as ons soggie hier by die kamera verbyloop, daar val hier die hele ding uit mekaar uit. So wanneer sy verby die kamera loop, dan meet die kamera nou basies verskillende punte op haar beweeglikheid. Hy kyk nou na haar toon, hy kyk na die gewrig, hy kyk na die hoek van haar gewrig, hy kyk na haar rug, so diere wat gewoonlik seer het, loop kromrig. So hierdie stelsel meet al hierdie punte op die dier, en hy sal dan nou vir ons met 'n algoritme bepaal hy nou of die dier se struktuur aanvaarbaar is. Indien dit wel so is, dan maak die vark dit deur tot 'n volgende seleksie ronde en ons kan nie voortgaan met daai familie. Indien die vark enige foutiewe punte op haar bene sou hê, dan weet ons kan haar uitskot. So as jy nou moet dink, as ek 3000 varke heeldag voor my met blad verbyloop om heeltyd daai data te kyk, eventually raak jy moeg en jy maak foute en jy gaan iewers die verkeerde diere selekteer. So, ons het gepraat van selection accuracy. Hier is ons eerste datapunt waar ons akkurate data deur middel van seleksie tegnologie gekry het.
Die tweede een is gedragspatrone. So gedragspatrone en kamerastelsels is bietjie meer gecompliseerd, want nie net ek kan gaan en sê die vark doen A, B en C nie. Dit vat spesialiste in die veld om gedragspatrone van varke te moniteer. So hulle het nou gegaan en die stelsel en die algoritmes gaan bou deur middel van spesialiste in varke gedrag en hulle het die kamera geleer om verskillende gedragspatrone op te tel. So as jy die skerm dophou, daar's varke wat sit, daar's varke wat lê, daar's varke wat staan, daar's varke wat eet. Elke keer as die vark eet, word die kolletjie groen. Hoekom is dit belangrik vir 'n genetiese maatskappy? Ons het in 'n genetiese maatskappy het jy verskillende lyne wat verskillende eetgewoontes het, wat verskillende behuisingsbehoeftes gaan hê. So jy moet weet wat is die eetpatrone van daai dier, sodat jy kan akkuraat aanbeveel watse dier jy vir die kliënt wil voorskryf. Nie net dit nie, 'n dier wat siek is, gaan nie eet of drink nie. Ek as 'n produsent sal dan nou kan gaan, varkie A het nou vir 2 dae lank nie geëet nie, of 'n dag lank nie geëet nie, kom ek gaan behandel hom voor dit te laat is. Okay. Want die duurste vark op 'n plaas is die een wat nie abattoir toe gaan nie. En is in enige produksiestelsel so. Okay, so nou het ons akkurate data, want ek en Clemens hoef nie heeldag voor die kamera te sit en varke te monitor nie, die kamerastelsel het reeds vir ons gedoen. Akkurate data. Die volgende een is 'n kamera weeg- en sorteringsstelsel. Hierdie is 'n baie duur tegnologie, so dis nie algemeen dat jy 'n kommersiële boer sal kry wat dit gebruik nie, maar baie van jou teelmaatskappye doen. So basies, hierdie is nou nie 'n video nie, ek kon nie vir julle 'n mooi videoetjie hieroor kry nie, maar die prinsip daarvan is, die stelsel is geleer deur middel van algoritmes, wat 'n dimensies van 'n vark moet haal om 'n sekere gewig te wees. So die kamera sal nou infokus, die verskillende kleure is verskillende identiteite wat verteenwoordig word, so varkie blou, sal die kamera optel as die vark in die kamera se lens inbeweeg, tel hy deur die verskillende kwarte van die vark se afmetings, wat die gewig van die vark is, en hy kan vir jou sê, varkie blou weeg vandag 90 kg. Dit maak dat ons nie elke keer die varke oor die skaal hoef te jaag, en hulle gaan lê en warm kry, en terug hoef te jaag, en ons belemmer ons eie groeiproduksie op daai varke nie. Okay. So weer eens, akkurate data, en dit spaar vir ons tyd. Die laaste een is nie noodwendig van toepassing op 'n produksiestelsel nie, maar vir 'n genetiese maatskappy was hierdie 'n baie groot deurslag gewees, wat deur klomp verskillende tersiêre instansies gedoen was, insluitend privaat maatskappye waarvan PICRSA een was. So die tegnologie, net om vir julle agtergrond te gee, as 'n genetiese maatskappy, het ons 'n beerstasie, waar ons al ons top genetiese beere word daar aangehou, saad word getap, word gemeng en dit word uitgestuur na kliënte vir kunsmatige inseminasie. Hoe dit in die verlede gewerk het, ons sou die beste indeks beertjie na ons hele seleksie katoetie hierso gedoen het, gaan hy beerstasie toe, dan kom hy daar aan, dan het hy nie semen kwaliteit nie, of sy semenproduksie is baie swak. Dan het dit ons 'n helse klomp geld gekos om daai beer op die trok te kry, by die beerstasie te kry, deur die training te kry, sodat ons hom volgende week moet slag. So wat hierdie tegnologie gedoen het, ons praat van vertiboard, dis 'n sonar tegnologie of 'n ultraklank tegnologie, waar hulle die testes van die beer met 'n sonar ondersoek, en dan kan hulle deur middel van die algoritmes wat die stelsel geleer is, kan die stelsel vir hom optel wat die densiteit van semenproduksie is en hoe sterk die reproduksiestelsel ontwikkel is van die beer, en dit kan abnormaliteite soos absesse en enige afwykings van die normale reproduksiestelsel kan die stelsel reeds hier optel. So byvoorbeeld as ons nou hierdie beertjie sou toets en ons sien daar's iets fout, hoef ons nie eers die geld deur te sit om hom in 'n kwarantynestasie te sit, beerstasie te vat en dan eers te slag nie. Alright. So weer eens, akkuraatheid van data. So al hierdie datapunte wat ons nou net bespreek het, nadat julle saam met deur ons hele seleksieprogram gegaan het, gaan alles in 'n groot rekenaarstelsel in, ons noem dit PICTRAC, en hy genereer 'n indeks. Baie van julle ken 'n blabwaarde. 'n Indeks is soos 'n blabwaarde, hy het net die ekonomiese gewigte van elke eienskap bygereken, en hy sê dan vir my, is Christof die beste beer of is Stefan die beste beer? Hy update nou elke Sondag aand met al hierdie inligting, en wat baie keer gebeur as ons beere selekteer op ons teelplase, waar ons praat van Pig Utopia, dis die perfekte omgewing. Hy het die beste voer, hy het die beste bestuur, hy het klimaatbeheerde huise, al die fancy tegnologie is daar. Dan kom die nageslag op 'n gewone produksiestelsel bo in warm Limpopo, en dan presteer die diere nie.
So hierdie data kom nou in van die stelsels af, almal dra data by, en oormôre dan besluit ons of Christof of Stefan se nageslag eintlik presteer het, en dan sien mens baie keer wat gebeur, is die volgende. Dat Stefan styg uit en Christof val uit, want sy nageslag presteer nie in kommersiële omgewings nie. So deur die middel van akkurate data en seleksieprogramme, het ons nou deur middel van seleksie tegnologie kon ons bepaal dat Christof se nageslag doen glad nie goed in kommersiële omstandighede nie, maar Stefan se nageslag doen. En môre dan, wanneer ons skallys vir die beerstasie uitstuur, dan is Christof op die eerste trok op pad abattoir toe. Okay. So net om vir julle te noem hoe dinamies die hele seleksieprogram is. Vroeger het ek gesê dit sal so lekker wees as ons by 47 varkies per sog per jaar kan uitkom. Dit gaan 10 teen nie gebeur nie. Want die huidige druk vanaf korporasies, aandeelhouers, reguleerders en selfs die verbruikers vereis van die produsent om meer volhoubaar te wees. Julle het nou ook gehoor van greenhouse gases en al hierdie ander klink soos vloekwoorde. Dit is waantoe die mark ons druk. So ons as genetiese maatskappy word gedruk om vir diere te selekteer wat volgens hierdie standaarde voldoen. So wat ons nou doen, julle sal sien, is ons fokus op meer produktiewe soe. So sy moet minder voer eet vir elke varkie wat sy speen. Minder voer is minder greenhouse gas emissions, né? Ons varke moet meer efficient wees, weer eens, minder in, meer uit. Ons wil so min as moontlik mielies aan daai varkens dood, om soveel as moontlik en so vinnig as moontlik vleis op die ou end op die trok te laai. En dan weer die robustness, die robuustheid eienskap wat ons in die varke deel. Ons soek sterk bene in hierdie varke, sodat hulle ons produksiestelsels kan oorleef. Maar ek het animations gehad. Anyway, so seleksie tegnologie speel natuurlik 'n baie groot rol in die aandrywing van enige genetiese verbetering. En soos ek vroeër genoem het, hierdie is baie innoverende tegnologie en ek wil nie van julle almal varkboere maak nie, of almal van julle genetikuste maak nie. Die voorbeeld en die oefening wat ek vandag graag vir julle wou doen, is hoe belangrik dit is om te gaan dink oor die tegnologie wat daar is, want dit dryf die boerdery na 'n volgende vlak toe. Ons sit in baie moeilike tye, en al jy moeilike tye gaan oorleef, is deur innoverend te wees. Dankie julle. Baie dankie Irmarie, ek hoop almal het dit geniet soos ek, nie net omdat ek varke boer nie, maar ons is nog nie daar nie. Hoe meer ons van daai tegnologie dalk inbring hierso, dan kan ek dalk meer by sulke dae kom sit. Volgende wil ek vir Nikkie van der Linde, wat ons Jongboer van die Jaar kompetisie 2023 gewen het. Net hierna gaan ons ook praat oor die Jongboer kompetisie, Jongboer van die Jaar kompetisie. Maar ons wil net vir Nikkie vra om bietjie te kom deel van sy kant af, vir die mense hoe jy dit ondervind het, hoe jy TLU en hoe jy die toekoms van boerdery weer verder ondervind. Dankie Nikkie. Hallo, ja nee, hy is reg. Hy is reg. Voorsitter, dankie. Goeiemôre aan TLU SA, al die jong boere, al die borgers en gaste. My naam is Nikkie van der Linde van Geelbos Boerdery in die Standerton distrik. Ek is aangewys as TLU SA se jong boer van 2023. Ek sal graag wil begin met 'n paar bedankings. Eerstens, dankie aan TLU SA vir die toekenning. Volgende wil ek die borgers ook graag bedank. Die Hatfield motorgroep vir die GWM bakkie. As ek so ietsie oor die bakkie kan sê, ja, ek is aangenaam verras. Van rygerief tot sleepvermoë. Hy tik al die boksies. Ek dink regtig as julle in die toekoms kyk na nuwe voertuie, gemaak 'n draai by die Hatfield motorgroep. Hulle het 'n dinamiese span en
Die belangrikste is, ek dink die bakkie se prys is reg. In Manitou, baie dankie vir die toer na die fabriek in Frankryk. Ek is reeds in gesprek met hulle oor 'n telehandler wat ek graag in die toekoms wil gebruik by my silo projek. Dis ook 'n dinamiese span ouens wat regtig moeite doen met elke kliënt. Introlab vir hulle blaarvoedingprodukte. Hulle het vir my blaarvoedingprodukte geborg en ek kan op die stadium 'n verskil sien in die sojabone, maar op die einde van die dag sal die stroper praat, maar hulle het ook baie goeie ander produkte wat ek dink in elke boer se belang sal wees. Dan ook aan Santam Landbou vir die kontantskenking, baie dankie. Ons familie boer sedert 1950 in die Standerton distrik. My oupa Niek het met die boerdery begin en my pa het by hom aangesluit na hy sy studies voltooi het by Tikkies. My oupa is intussen oorlede en my pa het aangegaan met die boerdery. In 2006 het ek by die boerdery aangesluit en my pa is in Desember 2022 oorlede en sedertdien is ek in die stuur van sake. As ek iets kan sê oor my TLU SA toekenning, my hartlike dank aan TLU SA vir julle vertroue in my. Gemeet aan die kaliber van die ander inskrywings is ek baie dankbaar vir die eer. Die toekenning word ook van groot nederigheid opgedra aan my pa. TLU SA het my bene weer sterk gemaak in 'n baie moeilike jaar. Dank aan TLU SA vir hul onverskrokke betrokkenheid by Suid-Afrikaanse landbou. TLU SA is ons stem en ore in die politieke arena. Hulle veg namens ons teen die regering se belaglike en verregaande wetgewings. Dis met groot vertroue dat ons as boere TLU SA kan nader en altyd kan weet dat hulle sal bystand lewer waar moontlik. Wat my boerdery betref, is ek op 'n 50-50 wisselbou tussen mielies en sojabone. Om ekonomies te boer is vir my van grootste belang. Dit is vir my baie belangrik om grond vertikaal uit te brei vir optimale opbrengs. Ons insetkostes is hoog en ons winsmarges is baie laag. Ek gebruik John Deere se IMS-sisteme met variasie op toediening van saad, kunsmis, gif, kalk en kompos. Ek is 'n groot voorstander van bees en hoendermis. Ek komposteer die mis en strooi dit dan op die lande uit. Dit is 'n uitstekende organiese manier om lande se fosfaatvlakke sowel as stikstof en kaliumvlakke op te bou. Ek boer nog konvensioneel. Vir my is dit belangrik om die grond diep te bewerk, om die kalk en kompos deeglik in te meng. Dit is ook voordelig vir onkruidbeheer voor plantyd. Die praktyk werk al vir geslagte in ons familie, en ek glo mens verander nie aan dit wat werk en beproef is nie. Ek glo ook aan proewe, elke seisoen. Bygesê, ek het respek vir ander boere se manier van doen. 'n Suksesvolle boerdery is 'n fyn berekende spel met baie onbekendes en groot geloof. Ons is tans besig om 'n groot silo-projek te voltooi. Kommersiële silo's vra 'n groot premie op hantering, stoor en sifkostes. Ook die feit dat ons dan die sifsels moet terugkoop, is vir my onaanvaarbaar. Ons hoop om binnekort die silo's in gebruik te neem, om sodoende self te stoor, te sif en te bemark op die regte tyd. Benewens 'n aanvanklike groot kapitale uitleg, is die langtermynvoordele 'n baie groot bate. Wat my beesboerdery aanbetref, ek boer met kommersiële Afrikaner bovelder beeste. Ons boer vir die vleis en om swaar speenkalwers aan voerkrale te lewer. Die silo-projek sal ons in staat stel om alle graan te sif, met 'n sif wat 'n kapasiteit het van ongeveer 150 ton 'n uur. Alle sifsels sal gebruik word om die vee se kondisie in wintermaande in stand te hou, terwyl hulle op die oesreste loop. My toekomsvisie vir ons as jong boere, met TLU SA aan ons sy, is ek opgewonde oor die toekoms van ons jong boere. Ek kan nie anders as om Theo Foster se woorde aan te haal nie. Ons kan almal saam kla, maar kan ons deel raak van die oplossing. Stap 'n pad van geloof in jou boerdery. Hier is 'n paar punte van belang. Wees betrokke by georganiseerde landbou. Staan saam as boere wat ons land liefhet en vir ons nageslag wil bewaar.
Toets elke besluit se uitkoms teenoor wat die impak op winsgewendheid gaan wees. Die volgende kwessies is vir my belangrik. Onteiening sonder vergoeding, die afdwing van hoë insetkostes en onbillike loonverhogings, die veiligheid van ons families en ons eiendom, ons taal, ons kultuur en ons godsdiens. Boer ekonomies en beheer jou besteding. Die belangrikste been van begroting en finansies is kontantvloei. Tegnologie is baie belangrik, maar nie ten koste van jou grond as kollateraal nie. Goeie skuld is berekende skuld. 'n Boerdery sonder skuld is raar as gevolg van hoë inset en toerustingkostes. Banke leen maklik tot en met 40% van jou totale waarde. Waak egter teen soveel skuld. Ek self is gemaklik met ongeveer 20%. My oupa het altyd gesê, moet nooit soos jou buurman probeer boer nie. Doen wat jy doen, so goed soos jy kan, en dit sal vir jou werk. Hiermee sê ek met groot respek, daar is 'n tyd en 'n plek vir verandering, maar ons moet waak teen impulsiewe besluitneming. Ons grootste dank is aan God ons Vader. Ons moet op ons knieë bly en ons koppe op die grond hou. Hy sal voorsien. Nogmaals dankie aan TLU SA vir julle getroue ondersteuning. Baie dankie. Baie dankie Nikkie. Ek moet sê, dit was vir ons as beoordelaars en ons 'n groot voorreg om by Nikkie te gaan kuier en te sien hoe hy daai boerdery vorentoe vat. Dit maak ons opgewonde en dit gee net weer daai in ons self te sien, maar daar is nie opgee in ons jong boere in die land nie. So dit gee vir ons weer hoop. Dankie Nikkie. So ek wil net gou vinnig oor ons jong boer gebeure, vooruitsigte en projekte praat wat voorloop. So een van ons hoogtepunte in die jaar is ons TLU Jongboer van die jaar kompetisie. Hierdie kompetisie is natuurlik 'n geleentheid om jou vaardighede as boer te wys, maar ook om jouself uit te daag en te groei. Ek daag elke jong boer hier vandag uit om in te skryf vir hierdie kompetisie. Laat jouself sien, deel jou kennis en inspireer die ander met jou passie vir landbou. Ek dink die borge, ek dink Nikkie het nou 'n paar genoem, een borg, jy kan 'n bakkie wen, so daar's 'n klaar bonus om in te skryf en dan kontant van Santam af en gou Frankryk toe gaan. So ek dink die borge is regtig goeie pryse. En net om jouself te meet. Ek dink dis waaroor die waarde daarvan gaan. Jouself te meet en dalk iets te leer intussen ook. Ons het ons Jongboer Golfdag wat sal plaasvind op 23 Augustus, as ek reg is by Pebble Rock in Pretoria. Hierdie gaan nie net 'n geleentheid wees vir ontspanning nie, maar dit dien ook vir ons as 'n fondsinsameling vir die traumafonds van TLU SA. Deur deel te neem, dra julle direk by tot 'n goeie doel en help om ander kwesbares in ons landbougemeenskap te ondersteun. So die traumafonds, weet julle, is vir brande, wegspoel, droogtes, al die mense met plaasmoorde. So dis waar die traumafonds help om daai mense uit te help. So is vir ons regtig belangrik om die golfdag te hou en dit 'n groot sukses te maak waar ons dan die geld kan gee oor aan die traumafonds. Ons beplan om jong boere in verskillende streke te besoek en hulle meer betrokke te maak by ons inisiatiewe. Ons moet na ons toekoms kyk. Daar's niemand anders wat dit gaan doen nie. Ons moet inisiatief neem om die volgende generasie jong boere te ondersteun en te motiveer en hulle bewus te maak van die belangrikheid van hulle rol in die landboubedryf. Onthou, jong boere, julle is die toekoms van landbou. Ek gaan dit nog so 'n paar keer sê, maar ek dink dit is belangrik om te verstaan dat die jong boere is die toekoms. Daar is nie 'n ander toekoms nie. Ons mag nie ontmoedig word deur die ekonomiese en politieke uitdagings wat ons tans ervaar nie. Laat ons met geloof in God voortgaan met die versekering dat ons die vermoë het om probleme te oorkom en te floreer. Die pad mag dalk nie altyd maklik wees nie, maar opgee is nie 'n opsie nie. Die jong boere, studente en skooliere hier teenwoordig. Julle is die toekoms van ons landboubedryf en die land as geheel. Dit is wonderlik om te sien hoe julle passie en toewyding
in die landbouwêreld versterk en vernuwe. Ons waardeer julle belangstelling en entoesiasme. Onthou net, daar is baie geleenthede in die landbouwaardeketting waar mens jou liefde vir landbou kan uitleef. Dankie. Volgende wil ek vir Madeleine Ackermann van die LWO net 'n spreekbeurt gee, asseblief. Dankie Madeleine. Hallo julle, ek is Madeleine Ackermann van die LWO werkgewersorganisasie. Ek wil julle net so 'n bietjie vertel van die LWO, net om vir almal 'n idee te gee van wie ons is en waarvoor ons alles staan. Die LWO is in 1990 gestig in die landbousektor. Sedertdien het ons uitgebrei tot ander sektore in die besigheidsbedryf. Ons visie is om 'n volhoubare werksomgewing te skep waar die werkgewer en die werknemer in harmonie kan saamwerk. Ons missie is 'n dinamiese rol wat ons speel in die bestuur van arbeidsverhoudinge wat sal bydra tot 'n produktiewe en volhoubare werksomgewing. Ons het natuurlik verskillende lidmaatskappe en met elke lidmaatskap is daar natuurlik verskillende lidmaatskapvoordele. Van hierdie voordele sluit in dat ons 'n gratis en onbeperkte 24/7 hulplyn het. Ekskuus. Ekskuus julle. Met hierdie hulplyn kan julle direk praat met een van ons gekwalifiseerde regsadviseurs met geen beperking in die aantal kere wat julle kan inskakel en met die adviseur praat nie. Ons stuur ook gereelde nuusbriewe uit vir ons lede en dan het ons ook natuurlik die KVBA bedingingsraad en arbeidshof verteenwoordiging wat ons bied. Nou hierdie is natuurlik waar meeste werkgewers 'n kopseer optel. So dit is waarvoor ons daar is, ons help julle en ons is daar vir die verteenwoordiging in die KVBA en bedingingsrade. En ons het ook dan toegang tot alle lidmaatskapdienste, dit sluit in dissiplinêre verhore, personeelverminderings en selfs die opstel van die noodsaaklike dienskontrakte en enige arbeidsregtelike dokumentasie wat julle nodig sal hê in die bestuur van julle maatskappy. Op hierdie volgende slide sal julle ook sien, ons het daar verskillende spesialistdienste, dis min of meer wat ek nou bespreek het, waar ons werkgewers bystaan met die opstel van arbeidsregtelike dokumentasie, dit sluit in jou kennisgewings, jou waarskuwings en dan natuurlik dissiplinêre kode. So, ons is hierso om alle werkgewers en werknemers te help, sodat ons die verhouding tussen die werkgewer en die werknemer behoorlik kan bestuur en bystand bied waar nodig. Dankie julle. Verskoon my, hulle het 'n bietjie vinniger gepraat as wat ons moes, soos nou weer op tyd. Christian Zimelka is ons volgende spreker oor the impact of artificial intelligence on the marketing of agricultural products. So Christian Zimelka is die hoof van die verbruikersopvoedingsafdeling van SAPO. Hy het nog altyd 'n passie gehad vir bemarking in die landboubedryf en het groot respek vir die bedryf en die passie waarmee dit gedryf word en 'n geleentheid gesien om 'n positiewe persepsie van hierdie bedryf aan die huidige verbruikers te bied. Christian glo dat produkintegriteit en deursigtige kommunikasie op 'n eerlike en betekenisvolle manier landbou sal bevorder. Dankie Christian. We're going to switch to English.
I hope you're all okay with it. Ich bin Deutsch. So Afrikaans I understand. I can speak a bit of it, but English is my forte in South Africa. A little bit about myself. I love dogs. I enjoy outdoors, the hikes, forests, the lakes, and family. And it's pretty much what you live in every day. So I feel very privileged to be here today amongst people that are the future of tomorrow. I'm very privileged and I feel very appreciative of the fact that I think you are moving into what is all I can see as a national asset to this country. Agriculture is a very big industry, it's a very significant industry, and my background has been in marketing and advertising for almost 30 years, and I've spent my life working on sexy brands, Coca-Cola, SA Rugby, SA Breweries, but the last decade of my life I've spent in agriculture, and it's been the most meaningful part of my life in terms of what I've been doing. So agriculture is there in terms of something that is meaningful to me. Technology is another one, and that's the topic of my talk today. Design, I'm by heart a designer. I love learning, and one of the things that I think is so important for all of us in this room, you know, on the onset of your careers and the early part of your business careers, is learning never stops. And I mean, I experienced this the beginning of last year with being introduced into artificial intelligence. Branding and marketing is also one of my favorite subjects, and obviously, lastly, but not least, solving puzzles. I think life's always about solving puzzles. They're not the kinds of puzzles you see every day in a magazine or online, but I think every day we encounter some sort of situation that requires some sort of puzzle solving. And a lot of that plays into my daily routine of things that I have to do in work. So that's a little bit about me. The reason I was asked to come and talk about AI is because it's got something, it's almost as if we've invented fire again. And we've just suddenly realized how this fire can keep us warm. But we haven't unpacked the potential yet of where this is going. And if you think about the invention of fire keeping you warm, think about all the other functions that fire has had on our lives since its inception. Cooking, melting metal, and a whole string of other purposes and functions. And to me, that's where we are at the moment with artificial intelligence. So what I'm going to do today is I'm going to share with you for the first 15 minutes a little bit about my own experience and why I'm so excited about artificial intelligence and where it's going. And then the second part is, how do you integrate this stuff into your life, into your working life, and where do you start? Because, I mean, we have a room full of not technical computer geeks. So we got a job to do, and we got things to do, and we hardly work with computers every day, but we know we have to work with Excels and record keeping and things like that. But the thing is, what do we do, and how do we integrate AI into our lives? So I want to share a little bit about that with you today as well. So let me talk a little bit about my experience. It has felt for me like I've gone to orbit and back. It really has. And I think in my world of marketing and advertising, I think the big play is really, if you think about marketing and advertising, you work with a lot of images and film, you work with a lot of words, and you work with a lot of sounds. And in this world of images, words, and sounds, I've actually discovered that AI, even in its early days, is an extremely powerful tool to help me with my business and my career. And I think that's the critical part here. It's about how do I find out about this. And back in when was it, last year, in fact, the beginning of last year, when I started to jump on this whole ChatGPT craze, I think the big thing really was around getting onto YouTube, getting onto other sort of platforms, and just trying to discover what it is about artificial intelligence and how it works and how you can integrate it with your lives. And for those of you that are at school, I know some of you are using ChatGPT to help you with your assignments.
I know that some of us have dabbled in it, some of us are not sure, some of us are a bit scared of it, some of us think it's a passing phase. But the thing is that in this world, if you can use anything, even if it's at its inception, in a way that it can help you, it's a wise move. So let's talk a little bit about images, because images is probably one of the things that has had the greatest impact in my life, because just a decade ago, even half a decade ago, if somebody said to me, you can type something on a computer and tell it to generate a photograph for you, I would have never believed you. I really wouldn't have believed you. And this concept of text to image and predictive texting built on a data set, I still can't get my head around. I don't need to know how it actually works, but it's a profound, powerful tool. And to me, I thought when I first engaged with it, I couldn't believe that here I am telling a computer to generate a photograph. So what it is, I work with there's about 5 or 6 programs that I work with. One of them is called Mid-Journey. To give you an idea of the pricing structure, you think it might be expensive to have this kind of thing, it's about 200 Rand a month, the entry-level version. So it's not even expensive to go and experiment with, and I think that's what's very important here, is that we put a bit of money into a few things to help us just discover the way we work. That's what I did. And basically, you type your prompt in. This thing takes about 30, 40 seconds, sometimes 10 seconds. And what it does, it'll generate you an image, or 4 images, and then you can select the image and you can upscale it and you can do whatever you want with it and modify it. But to me, when I started this encounter at the beginning of last year, I was like a child in a toy shop. It was incredible. So this is my first prompt I ever did. What I did was I had this imagination of earpods, these little earphones that you stick in your ears, and I thought, I wonder what a set of earpods would look like at sunset on the beach. And this is kind of what I had in mind. So what I did was I prompted this. I basically said, I want to see this, and this is the result it rendered for me. And I was completely blown away. I couldn't understand how this thing could figure out the reflections, the sunlight, whilst it is still a little bit inaccurate in terms of the actual earpods, the thing about it was delivering a result far greater than I could have even imagined. And I'm in the business of imagination. So this is something that really caught me. And that was January last year. What is really interesting is having working in the pork and pig industry, I thought, I wonder what piglets look like. So I generated a prompt. I wanted to see what 4 little or 5 little piglets looked like. And this is a prompt I did in March last year. And I just basically typed into ChatGPT a digital color photograph, 5 piglets in a concrete room with sunlight coming through the window at golden hour with warm shadows and deep tones. And this is the image. Now, when you look at this, for those of you that know pigs, I haven't seen pigs with 5 fingers on each foot. I don't know if you have. So that obviously made me realize, hang on, we're not there yet. But it has some problems. You know, you've got these strange, funny-looking ears. You've got funny little hands. And I thought to myself, okay, not as good as the earpods, but there was something interesting about this. And I thought, well, that's something fascinating. So this I knew you couldn't really use it as an image for PRC. So the idea was, okay, so what do we do? Like, how do we use this in terms of photography? But to give you an example, I did this prompt day before yesterday. And if you have a look at that image, there's been significant progress. So much so that things are starting to look anatomically correct. And in the space of a year, obviously artificial intelligence is increasing its accuracy at an exponential level, which means we're going to end up in the future with something that's going to be real and as good as taking a photograph. So this is just on the photography side of it. And if you compare the progress, you can see in a year, it's incredible what has happened. And this is just one example. What blows my mind is that the bigger the data set, the better the quality photos. And this is with any kinds of information. I think it was Irmarie was talking about earlier on the concept of how important data is before you can even incorporate AI into it. And I think that's what's really critical here. And if you think about AI, just start thinking about how do I collect data on my farm.
That is the most important part, because without the data sets, you're not going to be able to use AI. So, just have a look at this for a wildlife image. So you can see I started to get better at prompting. We can use now ChatGPT to generate prompts. Prompts are basically the instructions of what I'm looking for. You can talk about the subject matter you want. You can put it in the style of a specific photographer. I used Emily Jabber as an example. You can even go in as far as to say, I want the style like National Geographic. I wanted full color. I wanted also at sunset. I quite like sunsets and sunrises. I wanted powerful, majestic. And this is the kind of images that AI generates. So now you can see that because there's a lot of wildlife photographs in data sets, in data, think about all the photographers and hobbyists that are posting on social media animal photographs, those data sets get used to basically help the machine learn how to generate the solution around what you're looking for. And the quality of this, I don't know, I find that not too bad for a leopard. There's a few areas if you know your leopards well, but I think for the average Joe, if you wanted to brainstorm something or you wanted to explore something or explain a concept, not a bad idea. It's much easier to do it that way than to have to go to the bush and find a leopard and photograph this kind of photograph. And it'll cost you a bit more money. So you could increase the prompts even more. So for example, I wanted to see, if I had a leopard for a game lodge and I wanted to talk about a leopard lying on a lounger, relaxing and taking it easy and having a good sleep, I wonder if that's possible. Now we can get an animal handler in, we can get a leopard in, we can get a couch, we can set up a photo shoot, costs a truckload of money and probably takes a couple of days to get the shot you want. But the end of the day is, if you just wanted to see what it could possibly look like, with a good prompt, you can get an idea very, very quickly. And what's frightening about something like this is, it's pretty accurate in terms of what I had in mind. And I couldn't believe that artificial intelligence is actually very close to my creative imagination in terms of what I can imagine. I've managed to use the AI now so far that it's actually beyond my imagination. It's given me ideas that I would never have thought of, and I use those ideas and figure out, by using my experience, how to curate information properly like this. But this is just animals. And if you think about wildlife, if you're in the wildlife industry, it starts becoming quite scary how you can actually generate these kinds of images. Now, they have a place in the world, and they have a place they shouldn't be in the world, for now. But at the end of the day, I think just demonstrating the potential of where the future is going, this is not a bad start after a year of AI going mainstream in my industry. Let's go into words a little bit. So obviously, many of you have dabbled in ChatGPT, you've heard of it. Some of you use it actively every day. Some of you have never used it, not interested in it. It's a remarkable tool for words. It's a tool that can be used you can't even imagine how you can use this particular tool. But I'm not going to spend too much time explaining to you the potential of it. But what is interested, I see it as I've got 100 experts behind me, and I've got to just brief them what to do for me, and they go out into the world and come back with the information I need. That's really how I see it. Nothing more than that. I use it a lot in research. For example, I had to I had to do some research on competitor game lodges. I wanted to find out who are the competitor game lodges in a specific area near Hoedspruit, what their value proposition is, what their key differentiators are, what their brand colors are, and within about 7 seconds, it gave me a list of 30 competitors. Now, you can just imagine trying to do that manually. So for research purposes, it gives you really, really good information. Sure, it's not there yet, so don't take this as the truth. But it does give you an indication of where it's going, and it did help me to determine a lot of information out there. So if you think about it, bringing it back into your industries, you can use it as a research tool, but as you're going along, you always got to validate it and make sure that it is credible. And always double check it. But remember, you're at the beginning of invention of fire. And that is the most important part to remember. So that's the other thing which was really fantastic. Where it really gets fascinating is where you talk about sounds. And I do a lot of sort of small corporate videos, and I spent a lot of time working with AI voices and AI music and things like that. But I wanted to just share just 1 or 2 examples of some of the best stuff that I have seen recently
in terms of how they've used AI. So let's have a look at some music, for example. So music and voice is a big one. And I wanted to show you what happens when you can take a song that's sung by a specific person and you can use an AI-generated voice to literally sing it in their vocal style. I found a love. We all know Ed Sheeran, eh? For me, darling, just dive right in, follow my lead. I found a girl. I hope you all know Elvis. Beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, your hope. So you can imagine what that does to the music industry. Some artists are already exploring licensing their voice to be used on other tracks. Artists are busy looking at ways they can overcome their musical block when they're struggling to write new music. So there's a whole whirlwind happening in the music industry. What's even more astounding is when you can take a song that's been written by a particular artist and you can use AI technology not only to change the voice but recomposite the song into a completely different style. For example, rap, to say big band swing, Frank Sinatra. Have a listen and have a look at this. This is all generated by AI. You want to tell me what this is all about? As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left, 'cause I've been. As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look in my life and realize. Wait till you get to the chorus. I've been blasting and laughing but so long that eating my mama things and my mind is gone, and I ain't never crossed a man who didn't deserve it. Me be treated like a pawn. Been spending most their lives living in the gangster's paradise. Been spending most their lives living in the gangster's paradise. How's that for something crazy? So you can see, just in terms of the world we're moving into, there's a lot of challenges around, a lot of opportunities, but there's also a lot of challenges. We're running into big problems at the moment with this kind of technology as well, in terms of the generation of deep fakes. And these deep fakes are getting more and more powerful, and I think that as a society, blocking this from our system is not going to be the way forward. I think being able to discern truth from untruth is going to be the future. I think we're going to run into a lot of problems in the future, specifically when there's agendas behind big concepts, big ideas like presidential elections and things like that, where there's a lot of misinformation going to take place. And for us, it's going to be very difficult to discern and understand the difference between what's real and what's not. If you think about this, this was a year ago. I don't even want to know how they've perfected it a year later. I am not Morgan Freeman, and what you see is not real. Well, at least in contemporary terms, it is not. What if I were to tell you that I am not even a human being? Would you believe me? What is your perception of reality? So the thing with this is that we've got to be wary of it, we've got to be careful of it, watch as many YouTube videos on AI and get an understanding of what's coming, because it actually is the next revolution, industrial revolution. So let's bring it a little bit closer to home and a little bit more into the agricultural space. And I mean, one of my sort of challenges as a representative of the agricultural industry is to look at ways we can actually promote pork products as a category into the marketplace.
And one of the biggest challenges that we've been looking at is obviously the amount of money it costs to generate recipes, photograph recipes, and put them out there to audiences that don't know how to prepare pork. So I just thought I'd take a little snapshot of some of the things that I've been doing with pork, just as an example, and it gives you an idea of where we're going. And I think one of the things is that when it comes to food images, the prompts are getting longer because the detail we want is greater. But I think the big thing is that when I was taught about selling the sizzle, not the steak, when you're promoting a good steak, what is very interesting is that this AI technology is starting to sell the sizzle for me. It has an ability and a knack to be able to generate a photograph that is really incredible. And this stuff I'm busy using at the moment to actually brief photographers for now, because there's obviously still a few little shortcomings, but we're going to get to a place in the next few months where you're not going to be able to tell the difference between a real piece of pork or a real schnitzel or a real hamburger and a fake one. So that's my world, and that is where I'm making sort of the biggest leaps and bounds. Another one is Bard in terms of Microsoft. If any of you work with Bard or have used Bard or heard about Bard, sorry, in terms of Google, should I say. We do a lot of work with some of the celebs, the celebrity chefs that generate recipes for us. And what's really fascinating in this space is that I asked one of these celeb chefs, I want to do an experiment. I want you to generate a recipe using AI and cook it and see what it tastes like. Because I want to see where that is, because that's kind of my world. And let me tell you, we went down the road where he generated a prompt. Hi Bard, can you suggest a pork mince recipe with a Cape Malay influence and a South African flavor, but also affordable? Then Bard gave a result, and then he decided to be clever. He decided to say, well, can you add a Kazi twist to it? Anyway, Bard came back with a Cape Malay minced pork curry with a Kazi twist recipe. Now that's already quite a challenge, but it prompted old Hope to actually now give it a go. He was very curious himself. Anyway, he cooked the recipe. That's the actual photograph of the results of the recipe, so it looks good. And when he tasted it, he had a moment pause. I think his career flashed in front of him. But the other thing about it was he realized it wasn't as faulty as he thought it would be. The only things he could comment on is that in the recipe it had a little bit too little oil and not enough water to mince and maybe a little bit more seasoning. That was it. And for someone that understands the food world, I think that's what's really critical. And you think about the information that this has on your industry, this is really something that one needs to open one's eyes at. So what I wanted to do is I'm going to jump to something else because there's something after my presentation which I wasn't sure I should present, but now I think I should. And I've got about 6 minutes left. So I'm going to skip a few of the research stuff. Let me just go here. I'm going to jump all of this. Okay, let's look at industries because this is something that's quite critical. And I think for us in this room, the integration of AI into our farming practices is kind of a very unsure route. We don't quite know how. Sure, we have big brands that are spending a lot of energy and effort to give that service to us. And it's all about the optimization of our practice. It's about efficiencies. And obviously that's where you gain your reason to actually become profitable. The more efficient you are, obviously. So the danger here is like, let's have a look at some of the industries. And I had a look around and just wanted to see which industries will really be hit this year and which ones are going to be really... And I had a look around and I started to take the medical industry, and I'm taking one facet of medicine. Medical mistakes, how long it takes, and for example, how much money it saves. And I mean, those are just 3 things. And if you have a look at radiology, there are experts out there, physicians out there, that spend hours and hours and hours per day analyzing scans to work out whether you've got a damaged knee or whether you've got a broken foot or whether you've got something wrong with your brain. The thing is, the average radiologist, when they review, they can probably review 100 scans in 8 hours.
Now, if you think about that, that's 10 minutes per scan. 10 minutes per scan, that's 16 hours of work. If AI assists them, which they're already integrating into that space, they're doubling their productivity. And they can cut their workload by 8 hours or double their output. So from an efficiency point of view in just radiology, and the result with something like that is also greater accuracy, significant savings, and double the throughput. So that's just three aspects of how AI is being used in this particular world. In something that's a bit more closer to my home, in terms of education, I think the big thing with education is obviously a lot of the teachers out there and a lot of curriculum developers are trying to scratch their heads now. How do they assess someone that's got access to ChatGPT and can submit and pass exams? But I think in terms of the challenges of education, let's just take, for example, Africa. They are developing AI technology at the moment that can analyze the way you like to learn. So if I like to learn short videos and I've got a short span, it will adapt and create learning models to teach you because you have a short attention span, because you're more visual, you're not audio, or whatever it might be. So customized education is a big play. And then the consistent results, reward result. So kids nowadays can actually get continually rewarded and stay engaged. And then the other one is when kids are losing concentration and they get frustrated, this particular AI technology in education can actually adapt and keep that child stimulated. So there's another example of AI being used in the in the education world. Let's look at data sets, and I think this is kind of where I want to close today, just as an introduction to some of you on AI. And maybe use this as a bit of a metaphor, and maybe take out a pen and think about the things don't take notes in terms of what this guy's doing, but think about write down the things that you're going to want to do. What am I going to do when I leave here today in terms of just starting to tap into the AI space? What am I going to do? Watch a couple of YouTube videos, have a look at AI in agriculture. If it's closer to home, to one other area, maybe you're in livestock, so how is AI being used in livestock? Start looking at videos online. There's a lot of stuff on that online university that can help you a hell of a lot when it comes to just exposing you to the possibilities of what's going on. But take someone like Dino. So you run a small shop, it's a bakery, all right? You've got stock volume, all right? Every day you bake something, you put it on the shelves, you sell it. At the end of the day, what's left, you pack away, you either recycle it either sell it the next day at discounted prices, or you use it for something else, or you sell it, or you use it for pig feed, or whatever. So the idea is you have all these data points, daily wastage, unpurchased products, customers are buying, money wasted, and time wasted. You got to clean those shelves every day, pack them away. You know how bakeries work. Fresh produce is best every day. So if you think about just Dino's business, and if you look at it, it's really about where are the data sets? And if you have a look at it, he can go and get data sets in his buying. So anything you need to buy in terms of into your farm, any kind of input cost, if you can measure it, find a way to measure it and start getting it measured. That's the first thing. And usually it's around raw materials for old Dino. Then you've got to create something. So how do you use AI in the creation process? You are got to be more efficient in the way you bake, more efficient in terms of electricity, more efficient in terms of the processes you use, and that's critical. And then lastly, selling. How do you become more efficient in selling your product? How you become more efficient in the losses? And if you have these data sets, and you start gathering the data sets now, and you start developing systems now that can gather data, the day will come one day when you're going to thank yourself, when you have to integrate AI into your business, and the first question an AI consultant says to you is, do you have any data sets? And you say, yes, I have a year's worth of data, or 2 years worth of data. That's already a huge leap, because what AI will then do is figure out, for example, we'll figure out with Dino, is how much to buy, where to buy, what to bake, so that when you, at the end of the day, look at what's on the shelves, it's empty, because it's learned about what's been left every single day on the shelves over the past year. So that's pretty much in terms of where. So I think in going forward, in terms of the future, I think is identify the pain points and select the most important pain points and data opportunities in your business.
The second thing is, can you measure that? And where you can measure, and I think you alluded to it as well, Irmarie, about data set, data points, and where can we start capturing those data points? Then, down the road, you don't even have to do this now. You can figure out and start learning about AI and how maybe it can solve one or two aspects or facets of your business. All right, and then generally you can, even if you want to bring in a service provider to come and consult, you can identify a service provider who can come and help you with tools where you just plug in your data set and it can do a lot of work for you and give you some insights into efficiencies that maybe you've never seen before. And then lastly, someone can assist you with implementing it and doing that for you. So this is just an introduction on AI. I hope it was interesting enough to keep you awake. And yeah, thank you for being here and thank you for giving me the opportunity to present today. Maybe if anybody has any questions, you're all hungry. There's a question. You can speak Afrikaans if you want to, ek verstaan. Ja. I think there is no pinpointed place where there's a cutoff point of sorts, where you think now's the time to start. I think that with anything is, you will, as an industry, there will be breakthroughs from the leaders in the industry. From the John Deeres to the PRCs to any other industry leader, the banking section, they're already driving that, and they're already utilizing AI in their technology, in their service offerings. The question is that there are tools out there, and there are developers of tools that are really, they have very utopian ideas of making it accessible to the common man on the street. And what is important is, I think to start is like, just open up your ears and eyes to AI and open up the world to learning in small pieces. And that's why I say, you don't have to take a course. I don't even know if you can buy a book that can keep up at the moment with AI. But I think the most important part is just have a look at what's happening in your world. And you can even, for example, speak to your girlfriend or speak to your wife or speak to your husband or speak to your boyfriend and ask them what's happening in their world in terms of how AI is impacting them. And you'll be astounded that no matter what industry you're in, there's a significant impact, and there is somebody or an organization or somebody trying to make an impact on that. Where the point is where you should start, I think only you will know when you've given yourself enough opportunity. But all I'm saying is that turning a blind eye to it in the hope that it's going to go away, unfortunately, is not. And remember that with many, many aspects, like just for example on a farm, I think a whole lot of jobs are going to disappear in the world, not only on the farm, but everywhere else in the world, but then a whole lot of new jobs are going to appear, just like with any industrial revolution. So I think it's important to just open your ears, open your eyes, and just know, especially because you're the younger generation. I mean, I'm catching it in the tail end of my life, so it's like... But I'm very excited for you in terms of, I mean, just think, I can't even imagine how AI is going to affect the agricultural space in the next decade. And it certainly will. Any other questions? Okay. Baie dankie. Thank you. Thank you.
Dankie Christian. Ek weet nou net ons jongboer besoeke gaan vinniger gaan nou hierdie jaar, want ons kan nou sommer vir hom Benny net 'n windpomp foto aftrek, of is dit te stop en hom te neem hier hom. Kos tyd spaar daarso. Volgende het ons vir GP van Rheede van Oudtshoorn. Van Koppertop Consulting, en hy gaan vir ons praat, wat maak jy as jy wil vorentoe gaan? So na alles vandag het ons bietjie hoop nodig vir vorentoe en ons bietjie motivering in ons inkry, soos kom ons vir GP gekry het en kyk, hy sê hy gaan vir ons motiveer, ons gaan hier uitstap en ons gaan alle probleme oplos as hy klaar is met ons. So dankie GP. Dankie Clem. Hallo, hier is ek op. Goeiedag my maggies. Ek kan nie glo julle piep nie eens een keer nie. Ek sê vir jou, dis al klaar motiveer. Waar ben jy nog moet kyk jou uithou vermoë? Ja, as jy nou vra vir die oom, later maak het skade. Weet nie, nee, ja, jy gaan later maar in elk van die nag opstaan, maar geniet dit terwyl jy kan hou. Dis baie mooi. O, klik, baie dankie. Dis Christine, wat nou gepraat, waar is hy nou? Wie? Christian, hy praat mooi Engels. Het julle gehoor al? Yo, nee, regtig, Christian, that was beautiful. I tell you, when I want to say hello and I say good afternoon, it still sounds like middag. Nee, dis baie... goeiedag, dames en here, ek is baie bly dat ek met julle kan praat vandag en dat ek hier by julle kan wees met allerhande dinge en idees en so aan, en veral so aan die einde. Ek is self 'n Christen, so as ons moet ingaan en ek moet die tafelgebed ook doen, ek weet nie hoe ver julle vooruit gebid het vanmôre nie, maar ek kan dit ook doen, Clemens, ja, daar is hy. Hi, en mevrou Taljaard, is dit nog steeds my juffrou? Is jy nog steeds net verloof? Met daai man daar langs aan, ag nee man, jy moet close, jy moet daai deal toemaak nou. Jy het pragtig gepraat, pragtig gepraat so oor die varkies, al die varkies op ook, baie mooi. Ja, nee, ons moet praat, ek doen troues ook. Ja, ons moet praat, troues, begrafnisse, egskeidings, maar kom ons begin by die troue, hè? Ja, ek doen dit ook. Nee, spesiale prys vir mense in die landbou. Nee, wat ek is nou hier aan die einde om vir julle 'n bietjie gemmer te bring in julle lewe en ek is baie dankbaar daarvoor. Ek is bly as mense so ver vooruit kan kyk. Klik vir my daar. Hierdie klik werk nie. Nee, hy hak, nee. Kyk daar. Hak hy by jou ook? Nee, by wie hak hy hierso? O, daar gaan hy. Is dit ek wat nou geklik? Ek weet nie. Ons gaan maar koördineer. Wow, ek is bly as mense vooruit gaan en vooruit kyk, nee. Ek is mal daaroor en dit is my besigheid ook. Ek is baie gefokus op kommunikasie in die situasie. En ek is mal oor wat mense dan nou vorentoe laat beweeg, nee. Kyk hoe ver spesialistdienste. Nee, waar, kom terug, hier is jou slides weer. Roep ek net daai vrou van die spesialistdienst, hier's ek weer. Sy hoor nie eers nie, sy het al klaar aanbeweeg. Waar was ek? O, vorentoe kyk. In my lewe, ek is mal daaroor, nee. Hoe mense maak wanneer hulle kan dink, luister, nou het ek iets en nou moet ek vorentoe beweeg. Hierdie laaste stuk hoop ek nou om vir jou 'n paar dinge te help daar in jou boerdery in, maar in jou persoonlike lewe ook. Kyk, nie almal kan verloof wees nie, maar baie wil. Hulle is honger, nie net vir middagete nie. 'n Boer met 'n plan kan maak, nee. So, baie van wat ek sê gaan vir jou ook help in jou romantiese kommunikasie. Dit is 'n gratis deel wat ek graag bysit. Dit help my nou weer, want dit lei tot troues. En ek doen troues, sal sê. Alright, jy het hom. So, wanneer ons 'n bietjie vorentoe kyk, is daar 'n paar dinge wat my gewoonlik vang. Jy weet, wanneer ek so met 'n besigheid begin praat, Christian, dan is dit vir my interessant hoe mense hulle self dikwels nie uitgesort het nie. Of hulle dink hulle het, nee. Maar as jy nou na my kyk, dan sê jy kan sien ek is 'n man, nee? Jy kan sien ek is getroud, ek het rooi hare, dis wie ek is. Jy kan hoor ek is Afrikaans, ek vir jou gesê ek is 'n Christen man, ek het 2 kinders, basies perfek. Dit is basies perfek, daar is niks fout met hulle nie. En ek hou baie van rugby.
Ek dink ons kan soveel leer uit rugby uit, nee? Net soos baie van julle. Was dit wat met jou knie gebeur het? Ja, nee. Ek het ook 'n knieprobleem, maar myne is meer van dans. Ag, kom help my net gou-gou. Ag toe, wagpos, net 2 manne. Kom help my net gou asseblief. Daar sê, maar is julle Bloubil ondersteuners? O, dankie tog. Nee, want ons is nie dit. Ons kan nie dit hê nie. Nee, is julle cheetahs? Yes, papa. Dis waarvan ek praat, hè? Alright, so kyk gou nou hier, is nou 2 baie fikse jong manne. Nou in rugby is een van die belangrikste dinge, as jy nou 'n scrummie is, so maak nou of een van julle 'n scrum skakel is en die ander in die loskakel. Hy kom nou daar uit. Nou kyk as hierdie man nou paas, nou redelik met hou terug, nê? Nou nie goed breek hier op die verhoog of so. Maar as hierdie man nou paas, hulle sê as 'n scrum skakel is, as die bal uit die losgemaal kom, vat notas dames. Want jy kan ook later nou saam praat hieroor op Saterdag, net waar gaan jy nou net op die braaibroodjies fokus? Nee. Nou kom hy bal uit. As hy skramskakel die bal vat, sien jy waar staan sy hande. Dit is verskriklik belangrik. 'n Skramskakel wat so maak. Kyk, hierdie lyk goed, né? Ek is op kamera, het jy hom. Maar 'n skramskakel wat so maak, waar gaan hy bal heen? Hy is nie op sy teiken nie. 'n Skramskakel wat struikel of val of net die ding aangee so wild, is nie geteiken nie. As jy 'n beter paas wil uitgee, weet waarna toe jy gaan. Ek sou vir jou sê, die meeste mense dink hulle is op pad iewers heen, maar hulle is nie. Hulle hande is daar. Dit vat tyd om seker te wees dat jy daai ding so op die regte teiken het. Dat jy so paas, dit vat oefening, nee, dat jy daar uitkom. Die ander ding wat ook lekker is as jy nou 'n senterpaar is, ek het senter gespeel, dit was baie lekker, dankie. As jy 'n senter is, dan wil jy die ander ou mos nou so 'n bietjie triek, nee, behalwe nou as jy nou op die aanval is, as jy nou op die verdediging is, kom in tannie. As jy op die aanval is, dan wil jy het mos nou 'n paar opsies wat jy wil hê, nee. So een van dit is 'n poppaas, nee, net so 'n poppaas. Net so 'n ligte enetjie. Dis baie lekker, maar nou trek jy die verdediging in. Jy weet nie of gaan hierdie ou die bal hou. Kyk hoe mooi hardloop by die senter, so met al 2 hande. Hierdie ouens is baie goed, nee. Lekker wagpos. Ja, oom. Ek weet nie rassies, is julle ook so? Ja. Ons weet nog nie. Alright, maar in elk geval is ek 'n poppaas, nee, is 'n baie lekker een. Of jy kan 'n gewone spinpaas gee. Lekker, as jy 'n bietjie afstand soek. En ons kan dit nie nou, dis 'n bietjie moeiliker, maar as jy 'n driftpaas, met ander woorde, hy vang hom laat. Hy is mos soontoe op pad. Ja, jy moet so 'n bietjie van 'n spin gee, 'n bietjie spoed in. Ja, amper. Okay, dis nou moeilik om te illustreer die driftpaas, nee, maar jy kry die beginsel. Jy vang die bal laat, so jy gaan om die verdediging. Sjoe, dis lekker. Gee vir hierdie 2 mense 'n lekker applous. Lekker. Mooi cheetahs. Baie mooi. Wie van julle jong boere het jong seuns? Wat, hè? Nee man, waar steek daai kind nou daar agter? Seuns waarvan jy weet man, wat jy actually groot maak. Het julle nog nie kinders nie? Nog nie jong seuns nie? Hier is 'n nommer 4 bal. Ek wil hom graag net weggee. My seun is al oud, hy speel met 'n nommer 5. Ek kan niks met hierdie bal doen nie. Wat gaan ek doen vir hom 'n klein ballie? Hè? Nee man, julle is ook te oud. In elk geval, hierdie is verskriklik belangrik. Wat is jou opsies? En waarna toe is jy op pad met daai opsies? Ek sê vir jou in kommunikasie, bemarking. Dis baie maklik om te bemark. Bemarking is 'n multiplier, né? Maar wat multiply jy? As jy die mekaar is, hier met wat jy het, dan multiply daai die mekaarheid. Dis 'n bemarker se nagmerrie. As jy nie jou eie nonsens uitgesort het nie. Sort jouself uit, weet wie en wat jy is. As jy 'n ginger is, dan moet jy kan wees, luister, hierdie is 'n ginger. Jy moet kan leef soos 'n ginger. Sunblock is jou vriend. Factor 50. Hè? Jy het 'n breë randhoed en dikwels 2. Nee? Soos ek. Maar as jy 'n man is, maak dan soos 'n man. Wat is jy 'n boer? Of is jy 'n produsent? Of is jy 'n besigheidsman? Of is jy aan die hoof van jou familie? Is jy 'n welvaartskepper? Is jy al daai dinge?
As jy daai nonsens uitgesort het en jy weet wie en wat jy is, dan raak dit soveel makliker om te sê, alright, watter opsies het ek? En hoe kan ek daai opsies meer en meer gebruik? Watter opsie is die regte een? So, ek wil op 2 breë areas eerste vir jou fokus, né? Hierdie is in die toets, rassies. Julle sê, wagpos, julle het nie 'n toets, julle het dit nie nodig nie. Maar rassie, ek joke man, daar's nie 'n toets nie. Kyk hoe raak daai mense kwaad, né? Ek wil vir jou 'n paar goeters wys. Die heel eerste een is dalk so 'n bietjie breër en dit is dat daar moet as jy wil vorentoe gaan, so 'n bietjie van 'n vorentoe kyk wees. Ja, en nou het almal al so mooi gepraat oor innovasie en oor nuwe dinge, né? Wag, ek sit hierdie ding af. Innovasies en nuwe dinge. Jo, en hierin moet daar ook goeders wees wat so 'n bietjie spreek daarvan, né? In my wêreld, as ek nou jou besigheid moet kom analiseer, dan is daar 2 goeders wat vir my belangrik is. Wag, ek raak beter later. Ek het nou eers begin. Nou begin ek praat oor heavy stuff en daar gaan julle. Wat gaan julle rook nou? Okay. Alright. Sê maar vir daai vrou wat klaar gepraat het, sy kan, laat sy luister. Daai na by die deur. In elk geval, as ek nou na jou besigheid moet kyk, dan wil ek kyk eerstens wat gaan aan in jou besigheid. Met ander woorde, as ek julle verhouding moet analiseer, dan wil ek weet, wat is die woorde in daai verhouding? Wat sê julle vir mekaar? Wat is die tipiese goed waaroor julle praat? Ou Aristoteles, ek dink julle het hom geken nie, maar hy het gepraat van topoi. Wat is die breë temas in ons gesprekvoering? Daai goeders waaroor ons praat, dis verskriklik belangrik. En dan ook, hoe praat ons oor daai goed? Op watter manier? Wat is die basiese dinge wat ons aanpak om die goeders oor te praat, waaroor ons praat? Ek wil so 'n bietjie iets daaroor sê. En dan die ander ding wat belangrik is in hierdie identiteit uitsort van jou, is dit moet nie net bly by woorde nie. Dit moet nie net vaag wees in 'n gepreek word en so aan nie. Dit moet ook so 'n bietjie konkreet word. So as ek dit nou jou besigheid toe vat, dan sê ek vir jou, wat is dit wat jy mee besig is en hoe is jy daarmee besig? Dis 2 kernbelangrike vrae. Ons het nog niks regtig begin doen nie, maar laat ons net so 'n bietjie verken daaroor. Net so 'n bietjie abstrakt praat daaroor en sê, luister, maar dis die tipe van goeders waaroor ons moet praat. Wat is jy mee besig en hoe is jy besig daarmee? So in die lewe weet ons dat daar klomp sulke verskillende dinge is wat ons so kan aanpak ook, né? Ons kan 'n bietjie kyk na dit waaroor ons praat ook en hoe ons daaroor praat. Jy kan praat oor die liefde. Dis wonderlik. Maar ek sal vir jou sê, dikwels hoe jy praat daaroor maak 'n groot verskil. Jy sien die voorbeeld hiervan in soveel verskillende vlakke in die lewe, dat ons so bietjie net kan besin oor wat is die goed waaroor ons praat en hoe praat ons daaroor. In kommunikasie is dit vir ons moontlik dan om op twee dinge te fokus. Partykeer wil ons 'n paar van daai idees so bietjie los hê en ons wil 'n paar van daai idees weer so bietjie vasmaak. En wat ek vir jou sê is, ook in dit wat jy mee besig is, presies dieselfde. Waaroor gaan dit? In musiek sien ons, jy weet, daar is sekere dinge wat jou losmaak in musiek, né? As ek nou sê, Dina, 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 kyk hoe kyk die manne op. Hulle weet jong, hoe later hulle kan hom vat, hulle kan windsurf op daai een, hè? Nou waar is my Dina, my Dina, my Dina, waar is my... Hulle hoor hom, ja? Daar's 'n paar sulke liedjies wat jy vir jou losmaak. Ek wat nou so 'n bietjie ouer is, het ook al 'n paar keer dit gesien, hè? Die van julle wat ook al op 'n paar troues was nou. Hulle kom nou in die circuit, hierdie jong boere. Hulle woon baie troues by. Julle moet sien wat gebeur 4:00 die middag. Dan as jy op 'n troue, dan beloof hulle trou aan mekaar, jong. Plegtig. Maar 10:00, dan skop daar 'n ewel in genaamd Kurt Darren. Daai Kurt Darren maak los. Kurt Darren wil hê met jou kouse uittrek. By enige partytjie is dit 'n bietjie van 'n oomblik. As mense hulle kouse begin uittrek, dan weet jy hierdie party is aan die gang.
Hy wil hê jy moet op die tafels dans en so aan, en hy sing die vreemdste goed wat in kontras staan met die plegtigheid van die huwelik. Wow, ek wil huis toe gaan, na mama toe. Die vier is voor my trane rol. Hy bakkie wat vandaan by my wil bad, sy kom maar bad, ek het 'n waslappie. Of iets in daai lyn. Ons kan so 'n bietjie losmaak. Ons sien dit alledaag. Ons kan so 'n bietjie vasmaak ook, né? Daar's oomblikke wat jy dan nou van die losheid af so 'n bietjie nader moet hou aan jou. Dat daar 'n bietjie friksie is, né? So 'n bietjie vat en voel, bietjie skuur, né? In die skuur. Baby, lock the door and turn the lights down low. Woef, daar begin ek sê vir jou, hoor nou daai reaksie van daai dame. Ek het dit al hoeveel maal gesien met country musiek. Skop hy in, hè? Darling, I'm feeling pretty lonesome. Daar gaat hy weer. Nou, skop hy in. Ek sê altyd country musiek het 'n fishback effek op vrouens. Want hy beginne, dan maak hulle. In jou besigheid sê ons dikwels in besigheidsbeplanning, as ons bietjie strategies begin dink, dan is daar hierdie wat ook gebeur. Ons kan so bietjie begin losmaak. As ons dink aan dinge in jou besigheid, wat is dit wat ons bietjie jou horisonne op moet verbreed vir jou oorweging? In 'n kleinere mate, kom ons sê jy is nou 'n lewende hawe boer of 'n veeboer. Dan moet ons kyk na jou weidingsgewasse, jou kuilvoer, daai tipe van goed wat jy wys het, né? So dit is opsies. As jy 'n saaiboerdery het, moet ons kyk na jou gewasse wat jy plant, wanneer jy dit plant, het jy 'n multigewas benadering. Ons het nou gehoor van die sojas vroeër, waar is daai jong boerman? Die sojas wat hy mee werk en watter mielie plant jy waar, het jy mielies onder besproeiing en so daai is eintlik maklike goed want dis produkspesifiek, is produksie spesifieke goed. Watter trekker? Is jy nog besig om te rip of dis jy net nou? Waarmee? Daai basiese goeders wat jy oor praat, né? Dis daar. Maar as jy weier begin dink en verder begin dink, dan begin jy fyn beplan meer na 'n presisiekant toe. Of jy wil ingaan in herlewingslandbou, regenerative, is die mooi Engelse woord. Ag nee, waar is hy Engelse man nou dat ek die Engelse mooi woorde gebruik? Daar is hy nou uit. Ag, wat help dit? Hoe maak jy, kom ons van dit nou nog so 'n bietjie weier, as ons weggaan van net die produksie aan. As jy 'n boer is, wat maak jy nou met 'n droë, warm, belaglike warm jaar? In 'n Februarie wat mense vang. Ek kom maar van Potchefstroom af, waar in die Noordwes. Jo, dit lyk dis verskriklik sleg. Hy goed dood. Mielie staan, dit lyk as ek weet nie, dis verskriklik. Dit was net baie erg. So dis 'n baie moeilike jaar. Hoe maak 'n boer of 'n produsent of 'n besigheidsman in 'n droë jaar? Die oomblik ons weier begin praat hieroor en gedagtes so bietjie begin losmaak, dan kry ons 'n paar ander idees. So kan ons ook begin praat oor ander dinge wat jou dan kan raak. Hoe maak jy met jou arbeidsbestuur? Daai vrou wat nou nie luister nie. Hoe maak jy met jou arbeidsbestuur? Julle praat baie oor plaasbeveiliging, maar jy weet oor plaasbeveiliging, jy kan 'n paar opsies daar stel, maar 'n skelm bly 'n skelm. En hy soek maniere verby jou opsies. So jou gesprek en jou innovasie daar rond, jou kreatiewe idees, jou nuwe benadering en jou saamstaan, kan nie dieselfde bly nie. Dis 'n kontinue gesprek van innovasie. Wat van die van julle wat nou op geërfde plase is? Ek het groot geword, in my omgewing waar ek groot geword in die Oos-Vrystaat. Weet jy hoe hartseer was dit vir my om 'n 40+ man, julle is ons nou redelik onder 40, maar 40+ man te sien met niks op sy naam nie. Maar hy werk baie hard. Hy het 'n paar beeste dank. So hy kudde. Maar hy het nie grond nie. Hoekom? Want hy wag. Waarvoor? Die dood.
Yes, like man, daar's mos nuwe idees. Daar's hoeveel mense, ek kyk nou hierso vir Johan van NWK, ek weet hoeveel sulke geleenthede daar gepraat word, wat sê, ons kan nie, ons moet nie dink, nee, ons moet ons koppe oopmaak. Wat gebeur, die eerste gesprek was, wat doen jy met jou boedelbeplanning en jou besigheidsstrukturering rondom oorerwing, nee? Nou is daar soveel komplikasies daarin, want baie ouens gaan boer oor see en kom met 'n klomp kapitaal terug, wat hy graag in die boerdery in wil stoot. Vir 'n ouditeur is dit 'n fees, want hoe maak jy met daai ding baie mooi verskans en baie mooi beplan daarin? Jy kort 'n klomp kreatiewe idees. En van daai kreatiewe idees moet jy dit dan vasmaak in 'n behoorlike besigheidsplan. Dit is nie maklik nie. Dit beteken jy moet weier kyk as die natuur na liefde wat jy elkeen van julle het vir die grond. Ek deel dit nie met jou nie. Ek hou nie so baie daarvan om daar in die grond in te wees, in die son. Maar ek weet julle doen, ek het dit al gesien, man, hoeveel van julle sit hier met skoon naels. Julle hou daarvan. Vingers in die grond, nee, en kaalvoet op die gras. Julle voel julle detox, nee, is lekker mos. Maar daar's meer daaraan. Daar's op 'n stadium by mekaar kom in 'n plan, in 'n mooi konkrete manier. Ek dink wat ek vir jou probeer sê is, 'n deel van vorentoe gaan. Nie net in vanjaar nie, maar kom ons sê in die volgende 5 tot 10 jaar, is jy moet besef jy het 'n rol te speel en jy het 'n aandeel in daai gesprek. Daar moet opsies vir jou wees in 'n rigting. En oor daai opsies en oor die rigting waarna toe jou pad is, wie en wat jy is, moet jy praat. Daar moet 'n gesprek wees. As daai gesprek nie met jou pa kan wees nie, want hy's te moeilik. Dit het ek ook al baie gesien, jong. Begin, pa, laat ons net so 'n bietjie praat. Dan word hy man kwaad. Hy's onmiddellik, hy's kwaad. Dis verskriklik. Ek dink hy word gekonfronteer met sy eie mortaliteit. Ek verstaan nie hoe dit werk nie. Maar hy word kwaad, joh. Selfs al kan jy nie daai gesprek daar hê nie, hê hom dan met jouself of jou verloofde. Maar hê die gesprek, praat so 'n bietjie daaroor. Moenie net bly by die idee van jy's 'n boer nie. Vat hom groter na al die rolle wat jy vervul op jou plaas, in jou besigheid, in jou familie, in jou Christendom en in jou gemeenskap. Dan begin ons sê, alright, nee, maar daar's 'n klomp weiergoeders waaroor ons eintlik kom praat. En ons konkretiseer, ons maak dit so bietjie meer waarneembaar en prakties. Daai abstrakte goed waaroor ons praat. Dames, ek het al my sarsies dames tees deurgewerk in my lewe, né? Dis 'n lekker funksie. Weet julle wat, kom ek altyd so intoe met 'n by 'n dames tee. Without fail, iets wat wen is I've held it all in world. Lord knows I've tried. Dan gaan dit net ek sal nie nou aanhou nie, want ek weet ek het julle nou al opgewerk en julle is honger. Maar gewoonlik dan as ek nou lank aanhou, dan werk dit daar by 'n damestee. Maar wat nou gebeur by 'n damestee, manne, vir die van julle wat nou nog nie by een was nie, hulle sweep hy vrouens op. Iets verskrikliks. Hulle sê goeie soos hierdie: Martha, jy moet fearless raak, jong. Want jy is vrou, fearless. Want dis wat 'n vrou is, nee. Martha, as jy by die huis kom, wees limitless. Breek deur daai glas ceiling, né? Jy kan, vrou. Ek sê vir jou, dit gaan so. Hulle kom terug daai Saterdagmiddag. Dan is hulle reg, fearless, limitless, né? Dis baie moeilik. Maar dan kom hulle by die huis. Wie's daar? Jaap. Wat wil Jaap doen? Hy wil net rugby kyk. Maar Martha kom terug en sê, Jaap, ons moet gesels. Net na die tweede helfte. Steek ek die vuur aan, dan praat ons, hoor. Nee, want sy is ons nou limitless. Nee! Yes, jong, nee, Jaap gaan rugby kyk. In elk geval, ek dink ons moet oor hierdie goeders praat. Ons nie daaroor praat en kan sê, wie is ons en wat beteken dit om ons te wees nie, dan lyk dit soos hierdie. Hierdie, ek weet nie wie dink hierdie goeders uit nie. Kyk, hierdie is tongsing. Ek weet nie of julle dit al gesien het nie, nee, is belaglik. Wie dink dit uit en wat beteken dit? Party van die ouens is daarin en ander nie. Kyk, daai oom, hy wil nie. Hy het net sê, ek gaan net hier staan, die kamera gaan verbykom, maar ek gaan nie tong sing nie.
Daar's nog een, hy kruip agter sy snor weg. Dis verskriklik, dis baie hartseer. As ons dinge ongepraat raad, dan lyk dit so. Nee, Jesus, ons kan nie dit doen nie. As ons sê ons is iets, en jy het 'n karakter en 'n identiteit, laat ons dit dan uitleef. Nou kom ons by jou, by TLU. Kom ons kry dit nou so en toe uit. Nou kyk ek nou, wat is 'n TLU Jongboer? Wat is jou identiteit? Wat staan daar oor jou? Baie mooi, as jy na die TLU se webwerf toe gaan, waar ek nou gaan het, en hulle, daar's 'n mooi credo, daar's 'n visie, 'n missie, daar's klomp verskillende goeders, nee? Hulle spreek van hierdie goed, Clemens, waarvan Clemens lei, Christelik, baie sterk. Ek het julle gesê, ek is ook 'n Christen, so ek hou daarvan. Die hele ding is die respek daarvan. Maar nou vra ek vir jou, sien ek dit? As ek na jou besigheid toe kom, nie net in hoe jy maak met jou mense nie, dis die maklike plek om in te gaan, maar hoe struktureer jy jou besigheid op 'n Christelike manier? As ons sê, ons is geroepe tot 'n groter doel, hoe reflekteer dit in jou besigheidsbeplanning? Wat presies is vooruitgang? Is vooruitgang wat? Besigheidsomset. Hoe definieer ons vooruitgang? Wat beteken dit vir jou? Het jy al gedink daaraan? Respek, daar's baie respek ook daar. Ons beywer ons vir kommersiële landbou. Alright, so dit sê vir ons al klaar wat daar 'n paar dinge nie is nie. Kommersieel beteken ons is 'n bietjie kapitalisties, lekker vrye markstelsel, daai tipe van goed. Hoe lyk dit by jou? Eerbaarheid. Sjoe, daar's 'n paar Afrikaanse woorde wat daar mooi is, nê? Maar ek sal vir jou sê, as ek nou vir jou vra, en relax, ek gaan nie. Maar as ek nou vir jou moet vra, wat is eerbaarheid? Ons gaan 'n paar verskillende antwoorde kry, nê? En as ek hom van vooraan werk, daai agterste gaan Google en ChatGPT. Op eerbaarheid. Wat is Engels vir eerbaarheid? Moenie sê nie, wag. Die TLU SA Jongboer Komitee, dis hierdie ouens wat nou gaan braai het. Hulle is 'n dinamiese groep boere. Nou wat is 'n dinamiese boer? Nie gevrek nie. Hoe lyk so 'n dinamiese boerdery? Ek sê vir jou, daar staan ook hierdie jong boere, Clemens, hulle is vol vuur. Hier, nou moet jy met my praat, jong, want ek is aan die brand. Bring die water, bring die sand. Ek like dit. Maar wat beteken dit? Hoe lyk dit wanneer ons die abstrakte moet neersit in die waarneembare? Hoe lyk 'n jong boer vol vuur? Is dit driftigheid? Want ek sien dit anders. In my lewe, en ek beloof nou vir jou, vanweë my geskiedenis, en dat ek van kleins af, wat het hulle my genoem? Vlam, rooi is. Nee? Dit is wie ek is. Ek vat dit, want ek is vlam. Ek is aan die brand, papa. Ek is ook vol vuur, maar vir my beteken dit passie. Dit beteken die oomblik ek begin praat oor wie en wat ek is. Ek sê vir jou, my mond raak droog, my hande begin sweet en ek sukkel om stil te staan. Ek het hoeveel keer nou al met my landboukliënte, waar is daai Christianus weg nou? Maar met my landboukliënte, nee, baie keer dan kry ek raas, ek sê, hulle sê, moenie praat van 'n boer nie, jy moet praat van 'n produsent. Want daar's 'n semantiese fokusverskywing, daar's 'n konseptuele herinterpretasie, daar is in die gedagtes en die vaagheid, is daar iets nuuts hierso. Dit wat ek leer ken het, toe ek groot geword het, dis nie dieselfde nie. En as jy nog so boer is, het jy moeilikheid. Want die hele wêreld rondom jou het verander, nie? So jy is 'n produsent. 'n Produsent dink anderster as wat 'n argaïese boer gedoen het. Nie heeltemal anders nie, daar's nog seker dieselfde dinge daarin, maar daar's 'n paar nuwe dinge. Nou hoor jy oor hierdie innovasie. Jong, hier's hoeveel besighede wat met jou kan praat oor daai innovasie. Nuwe idees. Maar as jy sê, hierdie is wie en wat jy is, ek sou vir jou sê, net 'n bietjie kreatiwiteit gaan jou ver bring. Kyk 'n bietjie na hierdie een.
verandering wat jy soek in jou lewe hoef nie duur te wees nie. Dit hoef jou nie baie te kos nie. Hoekom? Want dit begin hierso. Hier by jou kop. Miskien so 'n bietjie hard ook nie, maar joh, jy moet dink. Jy moet dink en interpreteer. Ek is mal oor om te sien hoe 'n klein begin, ietsie anders, 'n ander benadering. As jy nou dink jy moet die vlam aansteek, jong, dit begin mos met 'n vuurhoutjie. Fynhout, dikhout. Dis die proses, maar dit begin eers net met 'n spaak, net 'n vlammetjie. Wat is daai ding by jou? Ek sê vir jou, so ietsie kleins kan in jou bestaan as 'n produsent kan 'n reuse verskil maak. Ek het vir jou nog 'n voorbeeld gebring, né? Kyk, hou daai piepie, hier kom nog een. Ietsie so kleins, né? Alright. So, jy word nie gedefinieer deur die omstandighede nie, jy neem aandeel in jou gesprek, jy kan self beginne definieer. Ek wil jou 'n paar praktiese goeders ook wys, wat ek gesien het nou, wat lekker werk vir mense wat 'n bietjie vorentoe wil gaan. Ek hou daarvan om te dink as in strategiese dryfvere. Sit die regte goed in plek, en na daai goeders, as jy dit dan wil beter maak, moet jy werk na uitnemendheid toe, na excellence toe, uitnemendheid. Daar's geen plaatsvervanger vir uitnemendheid nie. As jy uitnemend is, sal jy altyd 'n aanvraag wees en dit sal altyd vorentoe gaan. Die strategiese dryfvere wat daar in jou plek kan wees, is die goeders wat jou help om jou te maak. Dis dinge in jou lewe wat jou vorentoe kan druk. Kom ons vat nou die liefde nou, mevrou Taljaard. As ons nou die liefde vat, dan moet ons nou weet, daar sekere dinge, opsies en so aan, wat jy nou moet implementeer. Wat van hand vashou? Jong, wanneer laas het jy gedink aan hoe jy hand vashou? Kyk, die normale is mos nou maar so, né? So dit is wat ons vat. Maar jy moet varieer. Partykeer, wat jy ook iets gehoor nou? Ek vra net, want partykeer is dit so, my broer, is dit jy? Alright, maar in elk geval die hande vashou, partykeer is dit so, maar jy moet afwissel, jong. Moet nou nie goed doen soos die vinger trek nie, maar doen bietjie net hier en daar ietsie anders so. Partykeer dan hou ek my vrou net so aan die pinkie vas. Man, sy verwag het nie, ons is nou al 21 jaar getroud. Geen applaus. Maar 21 jaar is ons nou, baie dankie, al 3 van julle, baie dankie. Ja, 21 jaar, voel soos 21 minute, het gaan net so verby, né? 21 minute onder water. So en na liefde ook, wat jy maak met jou lyf, né? Jy kan nie altyd dieselfde loop nie. Nee, as jy weet nou, sy kyk vir jou, dan moet jy jou loop varieer, hierdie is normale loop. Maar as jy weet sy kyk, dan moet jy net so. Want hoekom, wat veroorsaak ding? Dit veroorsaak so bietjie iets anders in haar kop, nee, sy begin te dink. Party van die ouens is nou amper nampo, ek weet nie of kom julle daar na Boot of Hulse kant toe nie, maar hier, party van die ouens werk met hulle lywe, nee, as hulle die regte klere aantrek,
Ek weet nie of kan ek die maak se naam noem nie, maar daar's party, hy klere is dit styf jong. Dis sy broek, maar dis nie sy size nie. hulle klim nie so uit die bakkie uit nie, hulle skuif hom so. Gaan hulle so uit die bakkie uit. En weet jy die ander ding wat jy ook kan doen terwyl ons nou op die liefde is, nê, is die regte woorde gebruik. Man, jy kan nie altyd net sê, "Hi, hoe gaan dit? Lekker om jou te sien. Ek is lief vir jou." Nee, waar? Hoe hou dit na 21 jaar? Ek varieer. Ek gebruik ander woorde. Ek sal vir haar sê, as die lewe 'n goudmyn was en ons sou daarin leef, dan was jy die kosbare erts wat in die rotse vaskleef. Dit werk. As die lewe woordeboek was en ons sou daarin bly, dan was jy die alfa en die omega van elke bladsy. As die lewe oseaan was en ons sou ons lewens daarin week, dan was my golwe die branders wat op jou goue strande breek. Kyk, ek het nou jare wat ek opbou hierna. As jy nou niks gehad het, jy moet dalk nou nie inkom vanaand as jy nou by die huis kom met dit nie, né? Dis too much. Bere so 'n bietjie vir later jare, né? Miskien moet jy nie woorde gebruik nie, net vokaliseer. Hey baby. Hey baby. In elk geval, in jou besigheid en jou lewe, glo ek jy moet ook dit opsit. Jy weet wat ons doen in besigheid is jy kyk na watter vaardighede kort jy. So kom ons vat nou ChatGPT. Regtig as jy dit nog nie gebruik het nie, gaan kyk. Ek werk vir my hele lewe lank al, Johan, mos nou in strategiese kommunikasie, kommunikasiebeplanning, bemarkingsplanne. Ek moes nou die dag vir 'n kliënt een opstel. Ek gaan vir interessantheidshalwe tik ek die vragie in ChatGPT. Dit wat my baie langer sou gevat het my baie vinnig gevat en ek het 'n ryker, mooier antwoord gegee. Wat is jou antwoord vir besigheidsgroei? Waaraan dink jy nie? As jy dink jy is in landbou, watter vaardigheidstekorte het jy? Of as jy na jou hele boerdery kyk, watter vaardigheidstekorte kan jy daar identifiseer en hoe spreek jy dit aan? Nie net met vaardigheid daar waar jy leer en hoe dit aanspreek nie, maar algemene opleiding. As jy 'n besigheid bedryf, is hierdie eenvoudige ding wat jy kan aanwerk. In gewone besigheid sê ons ook, daar's 2 dinge wat moet gebeur is, ons moet saam praat. Ons moet seker maak dis almal op dieselfde bladsy. Ek onthou toe my oupa, hy het afgetree, maar hy het ook nie afgetree nie. So hy het dorp toe getrek, nie? Baie van julle se mense doen dit seker ook. Hy trek dorp toe, maar hy kom nog steeds elke dag uit. Dan kom hy daar, is in die Oos-Vrystaat, dit kan koud raak daar, nie? So op 'n winter dan kom hy nou uit. Dan wag ons nou al vir hom by die skape, die ooe wat nou lam. Dan as hy bakkie aankom, dan sit asof daar 'n hoofmeisie ooi. Klaar die wat gisterand gelam het, staan daar, die droë ooe staan daar, hulle keer hulle klaar so uit, dan kom hy daar aan. Dan kom my oupa, dan klim hy daar uit, nou is dit koud, nee? In my pa se kant van die familie soengroet ons mekaar. Maar dan klim my oupa uit, hy het so 'n druppeltjie hier aan sy neus. Dan is mos nou koud. Ja, dan weet ek moet onder hom inkom. Sometimes you win, sometimes you lose. Ek onthou dit baie goed. Van saam praat, dan kom my oupa, dan verander hy dinge daar. Dit was nou my oom, ek's 'n weeskind, ek het by my oom hulle groot geword. As my oom dan daar uitkom en sê, maar wat maak julle? Nee, oupa het gesê, jong, dan sal konflik. Ons moet saampraat. Enige besigheid het 'n kollektiewe saampraat, 'n deelnemende, strategiese diskurs. Dis nie net 'n eenmalige gesprek nie. Dis nie net 'n bosberaad nie. Ons kyk na jou strategiese dryfvere en ons praat gereeld daaroor om seker te maak dit wat ons elke week doen is in lyn met waarheen ons op pad is. As jy jouself wil diferensieer as produsent, met ander woorde, jy wil jouself iewers in 'n posisie plaas wat 'n ander posisie of 'n ideale posisie is waarna toe jy beweeg, dan is kreatiwiteit noodsaaklik. Maar as kreatiwiteit 'n noodsaaklike element is in jou besigheid, jong, hoe fasiliteer jy dit?
Hoeveel kursusse het jy aan 'n landbou gedoen wat spesifiek praat tot kreatiewe besigheidsprosesse? Ek sal verbaas wees as daar van julle is wat in julle opleiding dit gehad het. So ons moet dit tasbaar maak, so bietjie kreatief uitleef en seker maak dis daar, ook vir jou op 'n individuele vlak. As jy kyk na jou individuele onderleg, dit wat jy weet daarvan, jong, dan moet jy seker maak jy verstaan dit wat presies daar gebeur in jou boerdery. Goed, dis miskien die maklikste een, maar in landbou in sy geheel, wat is aan die gebeur? Waar is daar klimaatstoestande soortgelyk aan dit wat ons nou beleef het vanjaar en hoe het hulle gereageer daarop? Op 'n langtermyn weervoorspelling praat hulle van 'n 10 jaar droë siklus wat ons moontlik ingaan. Hier is 'n tropiese storm op pad wat Mosambiek nou gaan slaan, wat hier rond, miskien meer na die noordooste, verskriklike swaar reën gaan bring. Hulle verwag daar gaan meer en meer sulke storms wees. Hoe maak ons reg daarvoor? En jou eie persoonlike kreatiwiteit. Waar kry jy kans om oor hierdie goeters te praat? Waar vat jy die kans om oor hierdie goeters te praat? En hoor nou vir my, TLU Jongboer is jou eerste kans. Hoe weet ek dit nie? Ek is nie 'n lid daar nie, ek is nie daarbey betrokke nie. Maar ek kom terug na wie en wat hulle is. Hulle is vol vuur. Jy kan nie vol vuur wees in gevrek nie. Daai komitee is dinamies. So dan moet ons seker maak, dan moet daai dinge wat jy gesê het in plek is in jou lewe, wat nodig is, daai dryfvere, dan moet ons seker maak, ons het dit in plek en jy allokeer jou hulpbronne dienooreenkomstig. 'n CEO, 'n hoof van 'n besigheid, die main peanut, jou nommer 1 boer op die plaas, moet hom nie bemoei met admin nie. Geen besigheid kry 'n hoofuitvoerende beampte wat finansiële administrasie doen nie. Hoekom? Want daai rol noodsaak dat jy tyd daaraan spandeer. Jou tyd moet gaan na visionêre dinamika. Dit beteken iemand anders moet daai rol vervul. Of as jy self al daai rolle vervul, dan moet jy seker maak die tyd wat jy spandeer aan elkeen van daai rolle reflekteer dit waarna toe jou pad is. Jou kreatiwiteit, jou idees. Ons moet seker maak dat ons vorentoe beweeg, dat hierdie goeders wat ons aan werk, dat dit in plek is. Nou praat mevrou Taljaard oor meting, né? Ek sê vir jou, as jy nie weet wie doen wat nie, het jy 'n probleem. 'n Pa-seun boerdery is vrek moeilik. Want wie doen wat? Wie is vir wat verantwoordelik? In 'n besigheid is dit makliker, want ons het 'n operasionele bestuurder, ons het 'n bemarkingsbestuurder, ons het 'n finansiële direkteur of 'n finansiële bestuurder, ons het spesifieke rolle. Hoekom? Want dit werk. Hoe duideliker jou rol is, hoe sekerder jy is van jou identiteit, hoe makliker raak dit vir jou om soontoe te leef. Dan raak meting in wat ons moet doen ook makliker. Dan kan ons sê, behalwe vir die prestasie van die gewasse of van jou kudde, is daar ook ander forme van prestasie wat ons kan meet. Wat in dit wat jy doen daar, hoe presteer jy om seker te wees dat die waardes waarin jy glo en wat jou definieer ook daarin uitgeleef word? Watter nuwe sleutelprestasie areas moet ons vir jou identifiseer? Wat van mekanisasie? Is dit 'n fokus in jou boerdery? Wat van al daai saadverkopers, saadsmouse wat op jou plaas kom? Hulle wil proewe plant. Hoe hanteer jy dit? Hoe hanteer jy R&D, Research and Development? As hulle 'n profielgat kom grawe, daar waar jy jou medies geplant het, gaan jy almal daar laat inkom. Hoe werk jy? Daai ding moet bestuur word, né? Ek dink as ons na hierdie goeders kyk, het ons sekere draaipunt gesprekke in hoe ons maak en hoe ons leef. Ek wil vir julle 'n ander ding ook net wys wat vir my baie oulik werk. Wat ek dink jy vir jouself moet afvra, is hierdie ding en dalk nou nog een ding wat ek vir jou wil wys. As jy sê, hoe werk 'n proses, né? Dan kan jy nou dink van grondvoorbereiding na plant, miskien 'n bietjie gif spuit,
of chemikalie, ekskuus, en dan later stroop of wat ook al die proses is, nê? Enige proses in jou lewe kan jy so karteer, kan jy so uiteensit. Nou in besigheidsgroei, in landbousekuriteit, in algemene welstand, wat is die proses? Waar begin dit? Wat is die eerste stap? Ek sê vir die meeste mense praat nie daaroor nie. En dan raak hulle kwaad vir mekaar, want hulle weet nie, hulle is nie op dieselfde bladsy oor hoe die ding moet loop nie. As jy wil beter raak, dan is dit in daai detail. As jy daai varkies beter gewigte wil laat aansit, dan sit fyndraai en meting. Watter varkie eet wanneer? Wat eet hy? Wanneer staan hy? Wanneer lê hy? Hoe maak jy met hom? Dieselfde met enigiets in jou lewe. Hoe sê jy vir haar hallo? As jy nou lief is vir haar, jy kom terug na haar toe. Wat is daai eerste woorde wat jy vir haar sê? Want ek sou vir jou sê, dit sit 'n proses aan die gang. Wat 'n proses wil jy hê? Dit begin by stap nommer 1. As jy nie die gewenste effek kry in fase 2 van daai proses, na daai groet nie, verander jou groet. Moenie net sê, hi, hoe gaan dit? Lekker dag gehad? Sê, my bokkie, my lalilei, hoppa. Hulle gaan dink die TLU gee vir jou drank uit. Baie. Die tweede ding wat ek dink, wat ek jou mee wil laat, is hierdie eenvoudige 3 vrae. Ek is mal daaroor wanneer ek met 'n besigheid werk. Eerste ding, ek het nou die dag het ek met 'n ouete huis so 'n sessie gehad, nê? Ek noem dit nou want dit is so 'n skrille kontras met waar jy is. 'n Ouete huis wat strategiese beplanning doen, personeel omset en so aan. Ek sien dit was snaaks, maar net in my kop. Ek begin, dan vra ek net hierdie 3 vrae. Wat moet stop? En in jou lewe, wat moet stop? Wat sien jy wat werk nie? Stop dit. Wat werk goed, wat jy so 'n bietjie moet kos gee en aangaan mee? En waar sien jy leemtes, wat jy seker moet maak, daai goeders moet begin in jou lewe? Eenvoudige vraag. Wat moet stop? Wat moet aangaan? Wat moet begin? A group of scientists placed 5 monkeys in a cage and in the middle a ladder with bananas on top. Every time a monkey went up the ladder, the scientists soaked the rest of the monkeys with cold water. After a while, every time a monkey went up the ladder, the others beat up the one on the ladder. After some time, no monkey dared go up the ladder, regardless of the temptation. Scientists then decided to substitute one of the monkeys. The first thing this new monkey did was go up the ladder. Immediately, the other monkeys beat him up. After several beatings, the new member learned not to climb the ladder, even though he never knew why. A second monkey was substituted, and the same occurred. The first monkey participated on the beating for the second monkey. The replacements repeated until what was left was a group of 5 monkeys that, even though never received a cold shower, continued to beat up any monkey who attempted to climb the ladder. If you asked the new group of monkeys why the beatings took place, the answer would probably be, well, I don't know. That's just how things are done around here. So waak daarteen om 'n naai stryk te trap. Dis nie wie jy is nie. Ek hoop ek het jou gehelp met 'n paar idees vandag, 'n paar praktiese goed wat jy kan gaan uitleef en net weer so 'n bietjie van 'n hokskit om te dink waarmee is jy besig en is dit werklik die regte manier. Grootskaalse verandering is dikwels moeilik en as dit nie vir jou moontlik is nie, begin dan met inkrementele of klein veranderingkies. Want daai groot ding waarna toe jy op pad is, daai groot identiteit waarna toe jy bou, begin met ietsie kleins, ietsie niets, 'n gedagte. Ek hoop dat die Here jou sal seën so in dit wat jy doen, sodat jy ook tot seën sal wees vir ander. Baie, baie dankie dat ek julle kan vra. Dankie. Ik ga nou maar af.
Baie dankie GP. Ek moet sê ek het hierdie praatjie verskriklik geniet. Ek dink ons sal jou vorentoe weer kry om ons positief te kom maak. Hier is nou so te sê die einde. Ek gaan net ons president vra om Henry Geldnys om vir ons die konferensie saam te vat. Ek wil net voor hom nou opstaan. Is nou net hierdie kompetisie wat ons het vir Buffelsfontein vir die trekking. Ons kyk op die Facebook blad, lyk my vinnigste vingers was Wimpie Lambrecht. Oké, en dan die laaste ding, ons wil net van die Jongboer Komitee se kant af, hierdie alles is moontlik gemaak nou met borge en goed, maar die bel, die agter die skerms, die e-posse, die briewe skryf, die sal allerhande reëlings wat die getref is, was Irmarie Taljaard, die sekretaresse van TLU, en ons wil net van ons kant af ook vir Tannie vreeslik dankie sê vir al die hulp. Ons het Tannie gesien, die stres en die goed het gekom, maar ons is bly ons het die dag gemaak, en ons hoop Tannie het dit ook geniet soos ons hierdie dag. Dankie. Doch, je wil nog iets zeggen, dan loop je weg. Voorzitter, dankie. Oom Koos is daar bezig op die plaas, in die werkswinkel. Arbeid eentjie weg, tel klippe op. En hy hoor iets dreun. Hy loer so by die werkswinkel uit en sien 'n stofstreep, klomp voertuie. Hulle stop daar met 'n groot geraas voor sy werkswinkel. Mense spring uit, mooi aangetrek, party met baie gewere. En hy kom toe agter dat dit die minister is van landbou. Die minister kom hom besoek, en hy wil eers kribbel en sê, maar jy het nie 'n afspraak nie, en die verduideliking is toe dat, ons het nie 'n afspraak nodig nie, ons kan kom en gaan soos ons wil, ons kan vra soos ons wil, soos, betaal jy die minimumloon, betaal jy belasting, is jy agterstallig met jou grondbelasting in die stadsraad, en. Nou voor hy regtig kon antwoord, kom die volgende vraag, waar is die arbeid? En hy beduie, hulle is daar aan die ander kant van die kampie besig om klippe op te tel in 'n land. Maar hulle wil nou soontoe gaan, die minister in die voorpunt. Oom Koos wil nog verduidelik dat hulle kan nie deur die kampie nie, maar die lang en die kort is, hulle dink hy steek iets weg rondom die arbeid. Die minister pluk daar 'n kaart uit en sê op hierdie kaart dat, soos ek al reeds verduidelik het, dat ek het nie nodig vir toestemming nie, en is daar deur die hekkie in die kamp in, maar intussen word die bedonderde volstruis wakker onder die boom. En Oom Koos wag, en hy sien, dis 'n groot geskree, stofwolke, en hier is moeilikheid. Hy skree vir hulle, wys net julle kaarte. Goed, hoe dit ook al sê, terug tot vandag. Dink ons het vandag goeie voorleggings gehoor, gesien. Irmarie Taljaard van PICRSA, oor die aanwending van tegnologie in landbou
en spesifiek dan nou die tegnologie wat aangewend word in seleksie. Ek gaan nie baie detail gee nie. Ek dink die belangrikste om te oorleef vir moeilike tye moet ons meer innoverend wees, is die boodskap. Madeleine Ackermann van die LWO, ek dink ons kom 'n lang pad van TLU SA se kant af, saam met die LWO. So as jy gaan boer of boer, jy gebruik arbeid, is dit nie 'n slegte keuse om gebruik te maak van die LWO nie. Ons het 'n lang verbintenis en dis lekker om saam met die LWO te werk. Kom ons by die Engelse gedeelte, Christian Zimelka, Impact on Artificial Intelligence on Marketing of Agriculture. Ons het 'n klomp goed daar gesien, gehoor van images, words, voice, en dan verder aan by create en sell en alles wat daarmee saamgaan. Ek dink die belangrikste is, gaan vandag huis toe. Gaan doen self navorsing oor hoe jy dit kan aanwend in landbou. Dan kom ons by GP van Rheede van Oudtshoorn. Ek wil vandag sê, dit is sekerlik die beste, een van die beste aanbiedings wat ek in 'n lang tyd gehoor het. Die manier hoe hy dit doen, en ek wil vir hom sê, baie dankie. En ek gaan nie in detail daar ingaan nie. Gaan kyk weer daarna, daar's 'n les te leer. So GP jou baie dankie vir die manier wat jy het gedoen het. Dan kom ek by die borge. Sonder die borge is so 'n dag nie moontlik nie. Amptenare wat hierdie dag moontlik gemaak het, almal wat hard gewerk het agter die skerms. Maar die belangrikste, of een van die ander belangrikste rolspelers, Edge en Koot, vir dit wat julle doen. En nou kom ek by die belangrikste, en dis julle jong boere. Julle is die leiers in 'n toekomstige landbouomgewing. Julle is landbouers wat vorentoe kos op die tafel moet gaan sit. En ek dink die boodskap moet wees hoop. En TLU SA bevestig hierdie hoop. Ons wil vir julle hoop gee om te doen wat julle moet doen in die toekoms. Ek dink TLU SA is gevul met baie kundigheid. Gaan praat met die ouer boere. Daar's baie kundigheid daar buite. Die ander belangrike is, ons van TLU SA is julle jongboere se stem. As jy nie aan georganiseerde landbou hoort nie, het jy nie 'n stem nie. En in die tyd wat ons nou boer, is dit nie maklik nie. Dit gaan dalk nog moeiliker word vorentoe, ons weet nie. Maar kry vir jou 'n stem. Jongboere, sukses kom nie van self nie. Ons het vandag gehoor van 'n shifting spanner. Gaan tel daai shifting spanner op, stel hom tot die regte grootte en gebruik hom. En dit is TLU SA vir jou. Ons kan al die goeders doen, maar as ons dit nie doen in geloof nie, en God drie-enigs, soos die dominee vir ons vanoggend geopen het. Ek dink dis eintlik die belangrikste boodskap vandag, om huis toe te gaan in geloof. Gaan bid jou knieë deur. Daar's baie goed teen ons, regering van die dag, die natuur. Maar ons sal sukses maak in geloof. Sterkte op julle landboupad en mag julle gaan van krag tot krag. Ek dank u. Ek wil vra dat ons net so sal sit, dat ons die tafelgebed sal doen. Seën Vader wat ons eet, laat ons nooit u naam vergeet nie. Amen. Baie dankie, ek dink dan kan ons opstaan, kennis, reg. En gaan geniet die ete daar buite.